jare, weet ik niet wat voor kleren het nou bezig is om te raak. Ach nee, jare was nou so mooi, nou probeer je best om het om te krap. Ek gaan jou camera afsit. Jare was so mooi, kijk hoe jy het nou omgekrap. Kom het nou weer mooi. Ek wil haar het boekies met sien hoe mooi lyk jou hare. Haar hare was so prachtig. En nou, dit is met sien hoe mooi, kijk hoe mooi lyk haar hare boek. Sy het prachtig laat vere insit en als. Jy wil sy deel met die krap. Oeh, sy het lowlights laat insit. Ek sien sy lyk nou so mooi. Nee, Tanny, my hare was pers. Dit groei uit en ja, ek het niks my hare gekleer. Het lyk baie mooi. Baie, regtig baie mooi. Ek het gesien een ding van een vrou wat op een vliegtuig klim, sit ek een lang blonde haare, toe gaan sit sy en sy gooi haar haare so oor die seat, dat het oor die achterste vrou se seat hang, daar hang het die achterste vrou se TV het stel toe. Toe sit die achterste vrou en sy haal haar kauwgom uit en sy werk allerlei kauwgom so in haar bos haare vanaan. Omdat sy haar TV toegegooi het met haar blonde haare, ek het so gelag. Jene. Ek het die audience ook saam met my, maar hulle is baie skaam. Is ons audience wat hier sit? Ah ja, jylle. Ah ja. En dan... Goeie ma. O, genade, ons moet extra hard bid vir jou vanavond. Ek is net stout. Sy sê skoonmaas daar. Ach, ek speel so. Nee, ons tyd het ons wonderlijke skoonmaas, is maar net, mense spot altyd as hulle sê skoonmaas. Dit is maar net die ou gezegde, en betek, en jy kry wonderlijke skoonmaas, so. Sê die, ek gaan net vraag as ek jy gebed doe, dat jy jou camera afsit vir die hondese blaf, dat het nie op die camera kom die hele tyd nie. Ok, my skrikkie? Ja, nee, want hulle is erg. Kan julle allemaal my duidelik genoeg hoor? Ja, Paul. Hoor julle my duidelik daar? Okay. Ja. Ok, ons is daar live, ons is reeds live. Ek dink ons kan open met gebed, hier kom Ina nou in. Ach, as ons die ander inkom, sal ek hulle maar net inlaat. En dan so onder die gebed deur. Ok, kom ons bid saam, julle. Almal waar daar geraas is, maak net seker julle julle microfoon is af, dat het nie hinderlik is nie. Goed. Ons dankie dierbare Here dat ons in u lieflike naam en mekaar kan vanaand. Dankie Here dat ons kan weet, u is in ons midde, u is hier by ons. En dat u elke een van ons so lief het, Here, of ons pink of paars of geel is, slim of dom, lelik of mooi. U kyk net na die uiterlike, die Here, u is die God van harte. U kyk na die hart. U kyk ook nie na die lippe nie, na die mooie woordjies nie. U kyk nie na die aangeplaktheid wat mense voor u probeer voordra om hoog heilig te probeer lyk nie. U kyk na die heiligheid in die hart. U kyk of ons regtig afsonder van hierdie wereld af, en of ons regtig een kant en apart hou vir u, en regtig ons lewens aan u toewy. Die uur is laat, Here, in die laaste klok het klaar geslaan. Die engel het om die aarde gegaan, en deur die nuus weer laat weet, dat hierdie merk van die dier nou oral oor die wereld uitgedeel gaan word, en 'n baie vinnige hoë spoed, wat een van die konings van die aarde, Warp Speed noem, die konings teen wie u sê, u kom beklei met die wederkoms. Here, ons vertrou wat u woord sê, nie wat mense sê nie. Ons vertrou nie op die logika en die redenasies van mense nie. Ons vertrou op die waarheid van u woord. En u sê, hulle gaan hierdie merk uitdeel. U sê, wanneer die mense die merk geneem het, gaan hulle verander. U sê, hulle gaan in die poel van vuur en swaal gewerp word, saam met die dier en die valse profeet. U sê, u gaan kom met u heiliges, en u gaan oorlog kom verklaar, teen die konings van hierdie aarde. En dit beteken die presidente, die mense wie nou vinnig die vaksin in hulle lande inbring en so vinnig as moontlik allemaal het inspuit. Here, al doen hulle dit uit onkunde, sê u woord dat elkeen wie dit doen, vir ewig veroordeel sal word. Onkunde is nie 'n verskoning nie, en die genade word by die merk van die dier absoluut afgesluit. U sê elke een wie die merk vat en die dier aanbid, want elke een wie die merk vat, gaan saam met die stroom van die wereld,
Die dier is in beheer van die stroom. Hy is in beheer van die wereld. Satan, het die woord gesê, is die God van die wereld. Wie heilig en apart lewe is, die mense wie apart van die lewe, aan die kant, een kant. En wie saam met die stroom gaan, Here, aanvaar doelbewus, Satan as meester, as slawe meester oor hulle lewens. Ons vra, Here, dat mense sal wakker word in die laaste oomblik. Daar is nie meer tyd nie. Die tyd is regtig geklik. Ons vra dat u mense se gedagtes sal oopmaak, dat hulle harte sal oopmaak, dat hulle die waarheid sal raak sien, Here, en betyds in die ark inkom. Daar is nog mense wie nou inkom. En ons dankie daarvoor, Here. Ons bid vir mekaar wie op hierdie groep is en ons vra dat u ons allemaal sal bekragtig. Here, ons het u meer nodig nou as ooit van tevore in ons lewens. Amen. Om die hele tyd by ons te wees. En om hierdie geloof wat ons in u het so te versterk, Here, dat het bonatuurlike geloof sal word. Dat ons wonderwerke voor ons oë sal begin sien gebeur. Amen. En nie omdat ons vertekens en wonderwerke soek nie, maar omdat dit nou so dringende tyd geraak het. Here, skud die mense wakker. U het gesê, dis beter om sonder 'n arm of 'n been in die hemel te kom, as om daarmee in die hel op te eindig. As die mense in ongelukke moet laat opeindig, en hulle in hospitale moet laat opeindig, waar hulle harte tenminste vir u gee. U is nie iemand wat mense laat seer kry nie, Here, is nie God wat dood oor mense bring, is nie God wat mense pynig nie, maar hy laat dit toe. Here, dan eerder dit, dat hulle gered word, as wat hulle hel toe gaan vir ewig. Amen. Ons vra dat u krag en u genade so uitgestort sal word op almal. Ons bid het in die kostbare naam van Jesus. Amen. Amen. Daar is die liedje wat sê, take the world and give me Jesus. Take the world and give me Jesus. En dit is wat elke persoon nou moet ten volle moet gaan beleef, want as jy nie die wereld gaan weggee en Jesus gaan vat nie, gaan jy nie meer iets hê om weg te gee nie. En jy gaan ook nie meer kan dink, jy gaan verander of omdraai nie, want jy gaan nie kan nie. Ons bereik een punt, point of no return. As jy die inspuiting gevat het, na die eerste slangbyt, ek wil dit die slangbyt noem, want dis wat het regtig is, al hoe meer mense verwys dan na as 'n slangbyt, en die slang se tand werk ook soos 'n, wat noem jy daar, die palissade, ja, die inspuiting, is dieselfde as die palissade waarvan die Bybel in Grieks praat, wanneer hy praat vir die merk van die dier, dan sê hy dit word toegedien met 'n palissade. En dan word die predikante kwaad en hulle ondersteuners, omdat ek nie hierdie predikante ondersteun wie sê die inspuiting is nie die merk van die dier nie. Die merk van die dier is nie noodwendig net een dingetjie nie. Die gif van Satan is ook nie noodwendig een ou spatseltjie gif of een koppie gif nie. Ons kry Satan se gif al 'n leeftyd in. Elke dag bietjie meer. As ons kyk na wat hulle gedoen het op televisie en hoe hulle die mense met die soupies ingebring het in hoerery en hoe hulle van seks 'n absolute oop algemene ding gemaak het wat walglik geword het, want is nou soos diere, dan kyk jy nou rood op televisie uitgebeeld was in die in daai Friends en al die programme waar hulle sommer so klomp saam gebly het en saam geslaap het en alles was as komedies aangebied en 'n grapie dat mense kan lag. En Satan weet, as hy jou kan kry om te lag, het jy dit aanvaar. Want jy vind dit oulik. En so het hulle dit al hoe ouliker gevind en so het hulle die gif stukkie vir stukkie ingegee. Hierdie merk van die dier gaan nie eers so lang proses wees nie. Jou eerste inspuiting het klaar lewensveranderende middele binne in dit. Die Bybel sê die bloed van die dier, ag, die siel van die dier is in sy bloed. En, joh, kan jy glo my ou worse, hy is so klein en hy die grootste keel in die wêreld. En hy kan keel opsit vir alles. As iets nie beweeg, dan begin hy keel opsit. Die groot honde reageer nie eers nie. Hulle weet, hy gooi 'n tantrum. Ekskuus, daai geblaf nou in die agtergrond, ek kan dit nou nie keer nie. Of gee net so 'n minuut kans, ek het my mic mute en jy honde kinders.
my sien het al gesê, ha, jy kan twee gesig wees. Jy smaal en dan skielik en jy swets en dan smaal jy verder. Ja, ek moet sê, shut up! Stinky, shut up! Ja, het so gesê, toe ek styles gedoen het altyd, en dan beklei ek en hy, en dan leid die foon as haar kliënt, dan antwoord ek die foon, en dan sê, and to the space control, good day! As ek so vrolik en vriendelik, sê hy vir my, oeh, kan die mens so vals was, jy het nou so geskreeu, so ek kan sê, met die kliënt ook lelik wees, he. So ek al, baie beërsdige noot vir julle sê, laat hierdie mense maar sê wat hulle wil, en hulle kan nie by dit voorbij kom nie, hierdie is die merk van die dier. En die, daar het nergens in die Bybel gestaan, die merk van die dier, daar staan, dit gaat, jy gaan sonder die merk, hy sê, hy gaan hierdie antichrist praat en van, hy sê, hy gaan veroorsaak, he's going to cause everyone to receive a mark on their right hand and their forehead. Hy gaan veroorsaak, hy gaan nie dan staan met die chop en het self uitdeel nie. Hy is klaar bezig om het te veroorsaak. So hy veroorsaak dit, en dan gaan hy in die middel van die verdrukking opstaan en homself God verklaar. In die tempel van God staan daar. Nou die tempel, weet ons, is die lichaam van die mens. Daar is geen ander manier vir Satan om hierdie lichaam te bevuil en te bevark. Dus as om vark bloed op die heilige tempel sy altaar te gaan gooi het in die oud-testamentiese tyd toe hulle die tempel nog gehad het, so is dit om die DNA in die mens te verander, want jy verander die wese en die samenstelling, die predikant Wally, wat jy altijd sê, hy staan soms op en loop, wat sê, hy gaan die walkaway doen, hy het die video uitgebring, wat sê, jou lichaam is, jou lichaam is Godse boek, jou DNA is Godse boek, dis wat hy geskryf het, God het dit geskryf, hy het ons, is die meisie uit? Wat is haar naam, Cindy? Is sy nou uitgegaan? Cherie. Ja. Is sy uit? Lykse. Nee. Daar is sy. Oké, okay, nee, ek getrok jy is uit. Oké, okay, nee, Cherie, ek kyk net op die naamlys, en toe sien ek jou naam nie daar nie, maar nou, ek weet nie hoe daar gaan nie. Hy het nou teruggekom. Hoi? Ja. Nou ja, so daar is baie argumente wat mense wil, maar geen argument van hulle dra enige gewig nie. Nou vraag ek vir julle, as ons in 'n debat moet sit vanavond, en ek moet getuienis, of kom ons sê in 'n hofsaak, en julle is allemaal magistrate, en ek sê vir julle, vir die afgelope 2000 jaar was niemand gedwing om in hulle huise te bly nie, en niemand was gedwing om allemaal, hallo julle, oor dit was seker nie hy nie. Dit kan nie hy wees nie, anders sy nie opgekom het nie. So, luister, daar was nooit in 2000 jaar vir die mense gevra om 'n merk te vat nie, en nooit in 2000 jaar vir mense gevra om maskers te dra nie, of om hulle huise te sit nie. Jy moet breindood wees om dit nie as die grootste tekens te sien dat die antichrist opstaan nie. Skielik kry ons bevel, en dis nie van predikante af nie, dis nie van die kerk af nie, of van die lichaam van die Christus nie, ons kry bevel vanuit Jerusalem, vanuit die synagoge van Satan, deur sy menigte organisaties wêreldwyd, die Jesuïte en allemaal wat ons weet, die Rothschilds, allemaal wat die Jood, wat Israel gebou het, soos wat hy nou daar is, en wie die hof daar gebou het, wat vol van die okkultiese tekens en goed is, die hof in Israel, en al die ander dinge, die gay hoofstad van die wêreld is in Israel verklaar, al hierdie dinge, vanuit daar af kry ons hierdie bevele, dat ons nou moet maskers dra, ons moet allemaal ingespuit word, moet 'n middel, wat ons nie hoef te kry nie, want niemand wat ons ken is siek om ons nie, niemand mekeer enigszins iets nie, toe hulle al begin met dit, ek praat van 'n prul, nou skielik kry ons getuienis uit alle oorde uit, dat die G5, 'n type van 'n virus in 'n mens se lichaam veroorsaak, as gevolg van die bestraling, en dit maak 'n mens siek, en daarvoor moet jy behandel word. Daarvoor kan jy nou 'n inspuiting kry, en die inspuiting gaan jou nou help om dit te kan weerstaan. As dit, goed, nou wil ek nog een ding op die tafel sit, vir die afgelope, ek is nou amper 60, en ek is nou al 10 jaar met bediening bezig,
sien ek dat die elites het verklaar open bloot, jy kan kyk na David Icke se video's, jy kan kyk, ek gaan nie die name nou allemaal opnoem nie, ek kan nie allemaal so gauw onthou nie. Jy kan kyk na al die video's, sê dat die wereld is oorbevolk, ons is 7. Iets biljoen mense, en ons bevolking moet afgebring word na 500 miljoen toe, om die natuur veilig en skoon te kan hou, om die wereld veilig te kan hou, en dan neem hulle van sprentjies, van al hulle groot korporaties, se middels wat ons so verbruik, en wat uitspoel op strande en goed, dan wys hulle hoe vuil en vieslik ons is, terwyl hulle al die geld insamel, en met al die belastinggelde sit, waarmee hulle moet sorg, dat die infrastruktuur so ontwikkel word, dat al die plekke skoon is en skoon gehou word, maar hulle laat het achterwee, hulle laat ons eintlik ons eie vullis om ons versprei, omdat ons nie ander keuse het. Ek praat van afvoerpype, ek praat van die myne, ek praat van groot fabrieke, ek praat van die spruite wat loop deur armsalige woonbuurtes waar mense nie geld het vir vullisverwydering nie. Dan neem hulle daai prentjies en versprei dit en dan sê hulle as gevolg daarvan moet hulle ons allemaal doodmaak. En dan wil hulle ons afbring na 500.000. Dan kom hulle met 'n inspuiting uit wat hulle nou sê gaan allemaal se lewens red en die predikante, die valse predikante, die wolwe wat die hele tyd die waarheid preek behalwe wanneer hulle Satan se leuns en gif vinnig. Satan sal nie vir jou gif op 'n skinkbord gee nie, glo my. Hy gee vir jou 'n Christelike koek wat soos 'n Bybel lyk met die gif binne-in. So een sin kom hulle en sê nee, hierdie inspuiting is glad nie die merk van die dier nie. So die hele gemeentes gaan het streep beloop en vat. En as jy die byt eet, dan het jy die gif in. En daai, hoekom sal hierdie massas mense, skielik sê, almal moet het kry. Hulle stuur dubbelsinnige boodskappe uit, jy sê hulle, dis nie mandatory nie, dan sê hulle skielik, dis mandatory, dan sê hulle skielik, die weermag gaan julle spuit, dan sê hulle nie, jy hoef nie te spuit nie, maar jy gaan nie jou health ID kaart kry nie, en sonder jou health ID kaart sal jy nie kan koop en verkoop nie. Die Bybel wat ek lees sê, sonder hierdie merk sal jy nie kan koop of verkoop nie. Hierdie heel eerste, die edelagbare inspuiting, wat hulle nou vir ons gaan gee, sê hulle, as jy hom nie vat nie, kry jy nie jou health ID nie, en sal jy nie kan koop en verkoop nie. Nou kan u edelagbares nie met my saamstem, dat dit 100% ooreenstem met wat my Bybel sê nie. En as ek sê, dit stem nie ooreen met wat my Bybel sê nie, dan is daar 'n ander gees wat in my heers, een wat my wat weier, dat ek die waarheid kan raak sien. Want die waarheid is so ooglopend, en dis ook om mense dink, ek is bitchy, en ek is kortaf, en ek is lelik, en sarkasties, en wat is die woord hulle my noem, selfvoldaan, en wat is die ander woord, arrogant, as ek sê, jy moet brein dood wees, om nie die feite raak te kan sien nie. Jy moet. Jy funksioneer net op lig, ek weet nie. Want al die feite is so duidelik op die tafel, dan sê mense, jy is nie 'n Christen nie, want 'n Christen noem iemand brein dood nie, oor die Bybel noem iemand te voel is maar die sel is, iemand wat sy kop gebruik nie, wat sê Salomo, hy praat reg deur aanhoudend van voels, en hoe jy 'n voel uitken, en hoe 'n voel moeilikheid vermaak, of veroorsaak, deurdat hulle nie hulle brein gebruik nie. Wat is die verskil tussen dit en brein dood? Ons weet ons, as ek sê, jy is brein dood, en jy kan aan my luister, dan bedoel ek nie regtig, jy is brein dood nie, dis een vorm van, dis een manier van oordryf, dis een manier van aankla, dis een manier van nie aankla nie, om 'n punt uit te wys, soos wat jy sê, ek het 'n ton checkersakke huis, toe gedra jy lieg, jy kan nooit 'n ton gedra het nie, so dis nie regtig dat jy lieg nie, dis een manier wat jy sê, ek het so baie sakke gedra, nou sê jy 'n ton, dieselfde beteken brein dood. So, hierdie mense probeer my net kruisig op allerhande maniere, hulle probeer, maar die Satan, die geest wat in hulle werk, onthou net altyd, die Bybel sê, julle stryd is nie teen vrees en bloed nie, dis teen geeste en owerste en magte in die lig. So, die stryderij is nie teen die persoon nie, dis teen die geest wat in die persoon werk. En die geest weet baie goed waarmee hy besig is. Is dit nie toevallig dat die predikante wereldwijd wat sê, neem die vat maar die inspuiter, allemaal wonderlike predikante is nie. Ek gaan luister na hulle preek, groot predikant in Amerika oorals. Maar nou wil ek vir julle sê, dat wonderlike predikante ook, wat ek hoor, wat ook perfect Bybels korrek preek, sê, moet om geen omstandighede die inspuiting vat nie. Dis die merk van die dier. Nou, wat er een van die twee, denk jy, is geesgelei?
die gees van God gelei. Die een wat sê, vat die inspuiting, is deur sy eie gees gelei, sy eie denke. Hy voel, ag, ek voel nie, dis die merk van die dier nie. Al gaan ek nie die inspuiting vat nie, sê ek nou vir jou, dis nie die merk van die dier nie. Die een wat God gelei is, sê, ongeag of julle my allemaal haat, ongeag of julle uit my kerk bedank, ongeag of ek onpopulair raak, ek sê nou vir julle, moenie hierdie merk van die dier vat nie. Dit is die merk van die dier. Al die getuienis is daar. Nou, ongeag al my relaas en my woorde, hoef jy net die internet te vat en dan hoef jy te Google wat is DARPA gel. En as jy DARPA gel Google, ag nie Google nie, gaan soek, hopelik met 'n ander soek engine, dan gaan jy sien DARPA gel en nanorobotte word al reeds vervaardig en word vir die mense ingespuit. Dit word al lang, al 15 jaar, 5 jaar gelede, daar's websites wat 5 jaar gelede dit al op diere gebruik het en verskriklik spog hoe suksesvol hulle die DNA van die diere kon verander daarmee. Maar hierdie predikante sê, hierdie inspuiting kan nie jou DNA verander nie. In watter droomwêreld leef hulle? Het 'n ander woord gehad wat om van pas sou gewees het om te sê. En dan wil hulle ongelukkig raak, omdat ek hulle uitwys en by name sê, hierdie predikant en daai predikant en daai predikant lei die mense hel toe. Ek is jammer, ek aanbid nie predikante nie en julle behoort ook nie. Ons aanbid Jesus en ons volg Jesus en ons volg die Heilige Gees en ons volg die inspirasie van die Heilige Gees. En as hulle sê, die Heilige Gees het hulle geïnspireer om te sê, daai is nie die berg van die dier nie, dan kan ek jou verseker, dis 'n teken, hulle luister nie na die Heilige Gees nie, want aan hulle vrugte, sê Jesus, sê die woord, sal jy die boom ken, aan die vrug. So ek kyk na die vrugte wat die boom dra, om te sien of iemand, Robert Breiker, wie ek al jare en jare na luister, ek het nou die klein snit uit sy video uit gedeel met allemaal, die vet mannetjie met die vet gesigie, met die baard wat so toegroei, Robert Breiker, julle weet nou wat hier in sit, wat die kort aanbieding so op 'n wit bord altyd doen, hy is heeltemal geesgelei en Robert Breiker het baie duidelik daar gewys, hierdie is absoluut mense sonder twyfel die merk van die dier. So, ons moet besef, die tekkie tref die teer. Ek het nooit daai gesegde gebruik nie, hoekom nou skielik die Here leer dit op my. Nou, ek hoef nie mense verskoning te vra aan predikante, ek is lief vir daai predikante ook hoor. Ek is lief vir al hierdie mense, ek is lief vir elke liewe mens wat vir die Here werk. Ongelukkig is omdat iemand uit die Bybel uit praat, beteken nie hy werk vir die Here nie. Satan het Jesus al die koninkryke van die aarde aangebied en hy het uit die Bybel uit kwoteer. Hy het alles so perfek in die Bybel uit vir Jesus kwoteer. En want hy ken die Bybel beter as enige een. En julle moet onthou, Satan is 'n predikant. Hy het sy diens sy op aarde begin in die paradys heel eerste om twyfel te bring en toe in die sinagoge van Satan. In die kerk, in die Joodse sinagoge wat nie 'n kerk genoem was nie, maar 'n sinagoge. Satan is een van die beste predikante wat daar is. Julle moet onthou ook asseblief dat 90% van die predikante motiverende sprekers is. Daar is bitter min predikante wat jou waarsku dat jy hel toe sal gaan, wat jou laat sleg voel as jy by sy kerk uitloop. Want dan kry jy nie tiendes en kollektes nie. As hy jou kan ompraat en jy positief voel oor jouself, gelukkig met hoe jy en jou gesin lewe, tevrede met jouself, dan het hy sy punt bereik en dan hou almal van hom. Hy kyk, hierdie man inspireer my. Hierdie ou inspireer my altyd baie. Maar as hy vir jou kom vertel, die dood lê vir jou en loer voor die deur, en hy praat soos die profete en die apostels gepraat het, hulle die evangelie van redding gekondig. Die evangelie beteken nie a good time on earth nie. Jesus het uitdruklik gesê, julle gaan probleme op hierdie aarde hê, maar hou moed, ek het die wêreld oorwin. Jesus het nêrens 'n motiverende spreek gegee nie. Sy enigste motiverende spreek is dat hy ons van hierdie wêreld af weg sal verlos. Dit was Jesus se motiverende spreek. En hoekom? Deurdat hy ons sal verlos van sonde. Hy het nie gesê, klou aan die sonde vas, jy's oulik, bly soos jy is, ek motiveer julle, moenie worry nie, ek kom haal julle. Nee, hy het dit nêrens nooit so gesê nie. Hy het sy hele bediening begin op aarde met 'n dreigement. Hy het gesê julle moet bekeer, bekeer julle en word wedergebore, en hy het sy hele aardse bediening voor hy opgevaar het hemel toe afgesluit met daai woorde, bekeer julle of wat, of jy gaan hel toe. So hierdie ouens wat so graag hulle gemeentes motiveer, en dan hoor ek al die sisters wat daarvoor sit, ja, amen, ja, seker mal oor die predikant se lyf in die eerste instansie, weet ek wat in die meeste kerke gebeur.
ek weet het gebeur in die meeste kerke, en ek sê dit sommer reguit, want ek weet hoe gebeur dit, aan mekaar, hy sê so die hardste skree is die een wat jy moet vir oppas, want sy is die een wat jy gaan nooi vir thee by haar huis volgende, of vir een koffiekie iewers by een restaurant. Ek praat reguit, hierdie is die dinge wat in die kerke gebeur, en hierdie is die predikant, en na wie die mense luister, hulle aanbid die predikant, want hy is populair en hulle hou van hom. Julle, ons kan nie mekaar aanbid nie, ons moet Jesus aanbid, net Jesus. Hy is die weg en die waarheid en die lewe, en ek sê nou vir jou, elke een van ons, wie op hierdie gebedsgroepie is vanavond, ons is nou 18 in die kamer, die mense wie luister, ek sê vir julle, ons is 'n ou piepklein groepie, ek sê vir julle elkeen nou, as ons nie in die gees lewe nie, gaan ons dit nie maak nie. Want die woord sê, elkeen wie lewe na die vlees sal sterf, maar elkeen wie lewe na die gees sal vir ewig lewe. Jy kan nie sê ek lewe na die gees as jy vasgevang in jou vlees nie. Vasgevang is in jou vlees nie. Ek gaan vir jou wys in die Bybel. Ek sê dit al ander. Ons is gered. Ons is gered deur die genade. Deur die genade van God, wie Jesus Christus is, deur ons geloof. Daar kon nou so baie ding in my kop, te gauw vir julle moet sê, ek moet net gauw vir julle hierdie ook sê, almal wat die inspuiting gaan vat, wie saam met die stroom gaan, wie saam met die wêreld gaan, die Bybel sê, wie die merk van die dier neem, en hulle voor die dier neerbuig en hom aanbid. Sê vir my, sien julle in al ons kerke, dat die mense uit hulle banke, wanneer die predikant begin bid, neerval, met hulle agtersteewe so hoog in die lig, en hulle koppe onder teen die grond, in aanbidding, of bly hulle sit as hulle bid met hulle oë net toe. Hulle bly net sit. Nie met die agtersteewe so in die lig, met hulle koppe teen die grond, en dit is prachtig om so te aanbid, ek het dit nou die aand vir die eerste keer gedoen, en dit was 'n wonderlike ervaring vir my, om my voorkop regtig teen die grond te druk, en die Here so te aanbid, maar dit is aanbidding. Nou dink die mense, die Bybel bedoel dit, so die mense wat dan al ons kerke vol pak, wat sê hulle aanbid Jesus lieg, hulle gaan nie so af, en hou hulle agtersteewe bo in die kop onder nie. Hulle gaan nie so af nie, so dan is dit nie aanbidding nie. Maar hierdie predikante sê, nee julle, jy moet hom aanbid. Nou skielik, verander hulle die hele stijl van aanbidding, nou beteken het kop in die vloer, hoekom nou? Julle sê dan, julle lewe lang ons aanbid Jesus, maar julle het nie so op julle knie gegaan nie. Aanbid jou man nie betekje sy kar nie, sy dierkar, wat so, hy gekoop het en met die fancy ding rondry, en die kinders nie is genoeg kos om te eet nie. Dit het ons al baie in ons levens gesien. Aanbid jou vrou nie haar skoene nie, dat haar kastig rye en rye en rye skoene staan, wat sy nie eens allemaal gedra kan kry nie. Ja. Die Bybel sê, die ding wat jy 'n object van obsession maak, is die ding waar jou aanbidding lê. Dan sê ek, dis beter dat jy 'n arm en 'n been verloor en verlam raak en 'n rolstoel sit, dat jy nie jou hande kan gebruik nie, dat jou vingers krom trek en so sit en jy hemel toe gaan, as wat jy hande en bene en volmaakte vingers het en daarmee in die hel opeindig. Dis wat Jesus self nie gesê het. Sien julle die evangelie wat ons moet preek, is nie een van guggel en wat hulle in die kerke doen en maak asof alles lekker is nie. Die Here het vir ons 'n gees van blymoedigheid gegee. Ons het 'n blymoedige gees, maar dan moet jy reg wandel. Jy kan nie blymoedig wees as jy op pad hel toe is nie. Jy het rede om verskriklik te huil. Jy het rede om glad nie te slaap in die nag nie. Jy het rede om te gaan vir hulp, want jy is in groot, groot moeilikheid. En as jy nog dink jy kan die inspuiting vat om jou health ID te kry, dat jy kan gaan koop en verkoop, en daarom jou job kan hou, en kan aanhou huisagent wees, en kan aanhou hierdie ding doen, en al daar, hulle allemaal doen dit, ek sien dit strepe, en dit is die breë weg wat Jesus gesê het, hulle gaan volg, en dit is die merk van die dier vat, en die dier aanbid, want jy sê, die stelsel van my gezondheids-ID, dit is die waarheid, hierdie ding van Jesus, en Jesus volg, en hierdie merk vat nie, dit gaan ek nie, die pad vat ek nie, dis die nou weg, dis die nou paadjie, jy gaan om die vat neem, jy sê nee, ek gaan die breë weg vat, ek gaan liever my inspuitingkie vat, want die predikant sê ek kan, hy sê die merk is nie die merk van die dier nie, hy sê hy gaan net volgens die Bybel is die finale gesag, en as die Bybel nie die praat van 'n inspuiting nie, dan is dit nie so nie. Hoe absoluut
eenvoudig kan so op die kant wees. Waar stipuleer die Bybel? Wat se ding is, is Esegiel opgevat in die hemel wat gelyk het soos 'n vuurwa? Dink julle dit was 'n ossewa wat gelyk het soos vlamme? Daar is ook nie in die Bybel gestipuleer precies hoe lyk die vuurwa waar in Esegiel hemel toe is nie. En al die ander duisende gevalle, seker nie duisende, honderde gevalle wat in die Bybel genoem word van wonderwerke, wat ons nie kan verstaan hoe dit gebeur het, toe Jesus van die fariseers gesê het, ek laat die blinde sien, hoekom het hy vir hulle gesê, staan dit in die Bybel dat al die fariseers blind was? Het hulle allemaal met wit stokke geloop, omdat hulle nie kon sien nie? Nee, geestelike blindheid. En hierdie predikante, wat so uit die vlees uit preek, wie sê hierdie merk is nie die merk van die dier nie, praat uit vlees, want hulle het nie die gees van God in hulle, om hulle te lei nie. Hulle die gees van Satan, wat in hulle werk, waar hulle perfek in die Bybel uitpraat, groot geliefd, baie duisende mense wil hulle volg, elke woord wat uit hulle monde uitkom, hang die gemeentes aan, maar Satan gebruik hulle om Godse kerk te verlei. Want die woord sê, breed is die weg naar die verderf, en die meeste is daarop. En nou die weg naar die ewige lewe en min vind het, want die predikante wil populair wees. Hulle wil graag hier die mense moet van hulle hou. Dat hulle aanhou hulle tiendes, wat hulle nie mag kollekteer nie, want hulle is nie leviete nie, dat hulle die tiendes kan kollekteer, of anders. Ja, dit mag hulle invorder. Maar hulle gaan by dit verby. Hulle stuur tot vir die mense briewe. Ja, jou tiende is nie hierdie maand betaal nie, wat is fout? Ek preek my longe uit en jy betaal nie 'n tiende van jou geld vir my nie. Jy koop nie die godsdienst by my nie. Wat is fout? Dink jy ek is in die besigheid van niks? Ek moet elke sondag in die kerk gestaan en preek, maar jy betaal my nie. Jy sien, en die mense hang aan hulle lippe, en dan sê hulle ewige dooie, maar ek dwing nie die mense nie, ek dwing nie die mense om tiendes, maar jy vat dit te gereedelik. Jy aanvaar het so gauw, jy blink skoene, jy rij met dier, prachtige karre, motorfietse, boote het hulle, hulle bly in prachtige huise, spoghuise, vleeslike ou huise, wat hulle nie kan saamvat nie. En dan sê hulle, ek val hulle aan, en ek is lelik, en ek wil tweedrag in die kerk bring. Daar is nie 'n kerk, daai kerk wat hulle in is, is nie die kerk waarin ek is nie, ek kan nie tweedrag daar bring nie, want hulle is lank al uit, hulle dien Satan, hulle dien Satan. Wanneer ek tweedrag bring, is dit in die liggaam van Christus, die ware aanbidders, die mense wie Jesus in gees en in waarheid aanbid, nie in die liggaam nie. As jy die Here met jou vlees aanbid, maak jy 'n baie groot fout. Hy soek nie so aanbidding nie. Hy sê dit uitdruklik. Amen. Hy woon nie in klipgeboue nie. Hy soek nie aanbidding wat kom uit jou liggaam nie. Hy soek aanbidding wat kom uit jou gees, want in die laaste dae sal mense my aanbid in gees en in waarheid. Efesiërs 2 vers 1 sê die Here, ons is gered deur genade. Ek gaan dit net gaan Afrikaans lees, want ek is nou by Engels, maar ek moet terugkom na die Engels toe. Julle het hy lewend gemaak, julle het hy lewend gemaak, wie dood was. Glooi julle dat jy dood was, of glooi jy het nog altyd gelewe vandat jy gebore was? Jy was doodgebore, jy was born dead. Die Bybel sê, jylle is in sonde gebore, mors dood. Ons is allemaal doodgebore. Ons was dood dier die misdade van ons sondes, waarin jylle tevore gewandel het, volgens die loop van hierdie wereld. Gaan jy die wereld volg en jy sy health ID vat? Wie met die health ID kry? Al die christene of die hele wereld? Kinders van die Here. Nee, die hele wereld. Die hele wereld moet het kry. Hulle dan nou Operation Warp Speed, gaan hulle die hele wereld inspuit. Almal moet dit kry. Anders is jy bedreiging vir die ander selle. So, dis die loop van die wereld. Volgens, ek is in Efesiërs 2:2, volgens die owerste van die mag van die lug, van die gees, wat nou in die kinders van ongehoorsaamheid werk. Gaan verkoop al jou goed, as jy wil bewys, jy volg my, gaan verkoop al jou goed en volg my, sê die Here vir hy rykman, toe los hy die Here, want hy wou nie, sy rykdom het vir hom te veel getel. Efesiërs 2 vers 3 sê, onder wie ons allemaal ook vroeger gewandel het, in die begeerlikhede van ons vlees, julle, ons vlees is ons vijand. Don't look in that mirror and love yourself, because that's not you.
Dis wat ek wil vir Rena dit baie mooi duidelik stel vanaand. Sy het met 'n gebrek gebore. Waar is Rena? Sy uit, hoekom sy uit? Ja, Renaatjie is uit. Rena, wat daar kom jy in? My lys het nie al die name op nie. Dis reg my sis, ek sien jou my liefie. Dis dood reg. En as ek sê liefie, bedoel ek my liefde, want jy is ek lief vir jou in die gees van die Here. Nou sy is met 'n gebrek gebore, sy het my nie gesê wat nie, ek weet nie. Ek dink dit meen na een oog is vals. Ek ek spot. Jou een oog staar so, ek dink is jou een oog. Nee, ek spot. Nee, ek het vir haar gesê, ek is kop af oor haar, hou ek my kop toe. Ek het vir haar gesê die liggaam die gebrek die gebrek is nie waaroor ek gaan nie, julle. Te gaan oor ons gees. Die Here kyk na die gees. Daar het vandag 'n vrou op Facebook. Ek gaan lees nie Facebook nie. Ek gaan om my goed te gaan pos en dan gaan blaai ek wanneer ek kans kry deur om al die lelike goed af te haal en dan sê mense baie lelike goed daar vir my. En dan toe daar 'n vrou wat vir my sê, wil ek nie asseblief net ophou sê Jesus nie. Want dit is Zeus en dit is 'n vals god en ag weet alske goed en ek het haar nie geantwoord nie. Ek het haar glad nie geantwoord nie. Ek het net heel onder aan die lyf en al die mense se kommentaar daaronder geskryf ons God lees nie lippe nie ons God lees harte. Amen. Amen. Jou lippe, die Here sê julle dien my met julle lippe maar julle harte is ver van my af. Ons moet asseblief om die Here kyk na ons hart en ons hoef net opreg te wees en ons is. Ek weet die meeste van ons op hierdie groep is. En ek kan jou nou sê elke enkele predikant wie ek uitgewys het, moenie sê geoordeel nie, ek het hom nie geoordeel nie. Ek het hulle foute uitgewys en gesê hierdie predikant so en so en so en so en hulle name genoem. Daar's 3 van hulle wat groot predikante is. Die een het my gebel en gesê deur my kry hy nie meer borgskappe nou om sy mense oor see te vat en goed nie. So hy sê ek het van baie finansiële skade berokken. Nee, ek dink nie dis ek nie, ek dink dis die Here. Maar in elk geval ek wil dit daar los hierdie van die predikante dat hulle my aankarring, maar ek wil julle waarsku, moenie luister na mense omdat hulle aansien het nie. Daar's verskriklike groot bekende wêreldpredikante wat groot TV-bedienings en alles het. Wie is Satan se beste instrumente juis as hulle? En is hartseer. Ek ken nie die mense. Ag ek bedoel ek ken soos en ken van ek ken hulle preke, ek luister al jare na hulle. Ek hulle het nog nooit iets gesê wat ek mee gebots het nie. Ja. Alles wat ek as dit iemand praat en dit is nie meer Bybels korrek nie, dan weet ek hoor hierdie ou nee. Maar hulle is almal reg. Nou sê hulle van die merk. Wat vir my 'n teken is hoe Satan is. Hy gaan nie daai predikant te vat wat ooglopend vals volwe is nie. Hy vat die wie reg lyk. En weet jy wat vir my erg is? Bitter jammer vir hulle want hulle is victims. En hoe kry Satan dit reg om hulle? Hoe kry hy dit reg? Hoe kry Satan dit reg om so groot godsman hier staan dit. Onder wie ons ook almal vroeër gewandel het in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het. As julle my elkeen nou vra of julle vir my R1000 kan stuur en ek sê ja asseblief, ek het dit baie nodig. Sal ek regtig baie bly wees as julle sal. Maar ek sal lieg. Want dit sal my vlees wees wat dit wil hê. Wat gou so 1 2 3 4 5 6 so R17000. Wow, ek kan môre lekker gaan shop. Dis my vlees wat ja. Dis my vlees. Ek kan dink aan 'n paar goedjies wat ek môre kan gaan koop met R17000. Dis my vlees. En as ek daai agterdeur oop dan laat ek die gees van Satan toe om in my vlees te kom werk. Julle maak dit sin. Ja. Julle gaan verder hoor nou. Ja. Onder wie ons almal ook vroeër gewandel het in die begeerlikhede van ons, want ons was van nature kinders van die toren. Dis nie kinders soos ek wat hom so vererg en so kwaad word nie, die toren van God se toren. Julle was kinders van God se toren. God se woede was op julle ingestel. Net soos ook die ander, maar God wat ryk is in barmhartigheid. Ek moet nie dan net soos oor die ander. Dit klink nou of ek gaan dit gou net reg lees, anders sê iemand ek sny dit vir 'n rede af. En ons was van nature kinders van die toren net soos ook die ander. Paulus sê ons wie nou gered is was ook soos die ander wie nog nie gered is nie, kinders van die toren. So almal wie nie gered is nie is kinders van die toren. Almal wie nog aan die vlees uitgelewer is is kinders van die toren. Hoekom weet ons mense wie in die vlees uitgelewer is is kinders van die toren? Want God se woord sê almal wie sal die lewe na die vlees. As jy lewe na die vlees, sal jy sekerlik sterwe. Hy sê nie net dalk sterwe nie, sekerlik
moet julle gaan die tekst kry. Die lewe na die vlees sal sekerlik sterwe. Dis 'n skokkende, scary stelling en is waar. Who live by the flesh shall die. Dan gaan ek gou vir julle die Afrikaans kry, want daar sê hy sekerlik in die Engels. Romeine 8 vers 13, kom ons kyk het gegaan daar. Romans 8 vers 13. Want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe, maar as nog 'n vers, mag ek gaan kyk, sal hom nou kry, nou verloor ek al my goed. Want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe, maar as julle deur die gees, die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. Hoe kry jy die liggaam, die werke van die liggaam dood? Jy doen dit deur die gees. Deur die gees. In die laaste dae sê Jesus, sal alle mense my aanbid in gees en in waarheid. En in waarheid. Gees en in waarheid. Romeine 8 vers 6 sê, want wat die vlees bedink is die dood, maar wat die gees bedink is lewe en vrede. En vrede. Maar kom hy daar, o, oh, jylle, jylle, jylle. Wat ek 8 vers 2 gelees, nee? Nee, 8 vers 2 sê, want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vry gemaak van die wet van die sonde en die dood. Jylle, daar is 'n law, 'n wet. En dis die wet van sonde is dood, dood. Dis 'n wet. Jesus het ons kom vry maak. Nie aan die kruis gesterf en nou is jy automatically vry nie, maar dan moet al die mense om ons vry wees. Dan met die sondaars moet ons nou allemaal hemel toe gaan. As Jesus aan die kruis kom sterf het vir allemaal sy sonde, hoekom gaan die hele wêreld dan nie nou hemel toe nie? Hy dan vir die hele wêreld kom sterf. Hoekom gaan net seker is hemel toe? Hoekom sê Jesus, wat Lukas gerekord het, allemaal gaan probeer om die nou weg in te gaan, maar baie min gaan daan slaag. Hoekom nie die hele wêreld, die Jesus dan vir die hele wêreld kom sterf? Waar kom daai storie vandaan van, ek is gered, want Jesus het vir my gesterf. Dan kan my buurvrou hier langsaan, of my, ek moet nie as haar sê, die sy is dierbaar, sy hoor my dalk nou. Ek wil een voorbeeld gebruik, het ek skies my sis as jy hoor. Maar, ek wou gesê het, my bierman op aarde, my die mense langs ons, om ons, tussen ons, wie in sonde leef, dan is hulle ons ook gered. Hoe kom het ons, kom ons drink brandewijn en braai vlees en vertel vuil grappies, ons lag ons dood. Hoekom nie? Jesus het gesterf vir ons sondes. Ek is gered. Ons glo, ons is gered. So ons kan maar vlees braai en brandewijn drink en vuil grappies vertel. Ons glo. Die Bybel sê, deur geloof is jy gered. Hoor julle, dis wat hierdie predikante preek. Deur geloof is jy gered. So ek glo dit. Ja, sorry, jy glo 'n pot nonsens, want dit is nie wat die Bybel sê nie. Dit gaan jy glo as jy die woord van die Here nie ken nie. Dan gaan jy dit glo. Nou preek hulle dit en die mense loop uit die kerk uit en hulle voel verskriklik gemotiveerd. Hulle voel baie motiveerd. Hulle voel glad nie sleg nie. Hulle voel hulle is geregtig om op sonde te leef. Die predikant het hulle 'n motivational speech gegee en jong, hierdie predikant kan 'n ou lam so goed laat voel. As jy daar een vrou skryf vir my, moenie my kerk so aanval nie. My kerk is my petrol. Ek skryf, sissa, jy is in die moeilikheid. Jesus moes jou petrol gewees het, nie die kerk nie. Jesus self. Jesus self, jy is in groot moeilikheid. Wat jy in jou inkry is nie petrol nie. Dit voel vir jou seker. Dis nie petrol nie, dis gif. Hy sê ons allemaal was in die vlees, maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde waarmee hy ons lief gehad het, en toe ons dood was, deur die misdade, lewend kom maak saam met Christus. Luister, hy het ons lewend kom maak. Ja. Jesus het jou, jy is gebore met wat? Ons het nou gesê dood, jy is a born dead baby. Jy was a doodgebore baba. Toe kom Jesus, allerhoogste God, en hy kom sterf vir jou sondes, en daardeur, toe maak hy jou lewend. Nee. Dan is my brandewijn drinkende vuil grap vertellende maaikie ook ons lewend nou.
Nee. Wat is die verskil? Jesus het gesterf, zodat ons vergifnis en genade kan ontvang om vrij te komen van die sonde. Maar als je die sonde vastlou, het jy die genade nooit aanvaar nie. As jy die sonde vastlou en het aanhou lief het, dan beteken het jy het Jesus verwerp. Jy het die verskrikkelijke offer verwerp. En ek het vir julle die mooiste aanbieding saamgestel vanavond. Nee, hierdie het ek nie, hierdie is net Bybel wat ek uitlees, dit is nie een aanbieding nie. Maar ek wou nou, terwijl ek praat vir julle so, ach, ek gaan dit maar vir julle net hou vir volgende keer, ek is bezig met die baie nice ding, om die bid hier een bietjie meer interessant te maak. Het gaan lekker wees. Maar net toe ons of jy wil bid hier gaan, toe wil niks weer werk nie. So ek wil het eers mooi gaan uitfigure in al my fout. En ek sê ons het reen altyd op my parade. Net as ek iets mooi en smaards wil doen, dan werk het nie uit nie. Ok, hy sê, hier sal kom jy belangrike goed, julle. Julle, hierdie boodskap eindig baie positief, hoor. Het waarskiet jy in sonde. Dit maak een mens half bang, maar dit eindig baie, baie krachtig en positief. Luister mooi wat het die Heere vir ons gedoen. En as jy aan die einde nog uitgehou het om te luister, dan gaan jy achterkom, hoekom is ons so verskrikkelijk lief vir Jesus? En hoekom kan ons nie anders as om vir hom lief te wees nie? En hoekom kan ons nie anders as om net die waarheid te praat? Nou, is het ten koste van ons populariteit? Of ten koste van ons kinderse liefde? Van ons familie liefde? Mense wie ons verlaten, van ons wegbeweeg is gevolg van Jesus. Hy het gesê, dit gaan gebeur. En hy het gesê, hy wie vader of moeder of seun of dochter, bo my liefheid, is my nie liefde nie waardig nie. Amen. So ons het geweet, ons gaan in hierdie hartseer tyd ingaan. He never said it's gonna be a big joke. Geloof in my, Paulus en Petrus en Johannes, allemaal van hulle, Johannes is onthoof, Paulus is onthoof, Simon, Petrus is mos steen, wat gestenig is. Nee, Stefanus is gestenig. Ja. Ek kan nie allemaal so dood onthou nie, maar denk jy hulle wat soos laughing clowns rondgeloop? Nee, allemaal het hulle gehaat. Hoekom? Ja. As hulle soos laughing clowns rondgeloop het en die massas geëntertain het, soos vandag so predikante, dan het hulle ons nou baie volgers gehad. Baie mense sal hulle gelijk het, die mense sal hulle verdedig het as die ander hulle wou stenig. Maar nee, hulle het baie min volgers gehad, want hulle het waarheid gepraat in die wereld, en wil dit nie hoor nie. Want die woord sê, die hele wereld, ek gaan nie nou altyd verse opsoek nie, the whole world is in the sway of the evil one. Die hele wereld is in die mag van die bose. En dis ook om hulle ons nie like nie, en sal like nie. Nou sê ons is opgewek, julle, hier kom nou groot ding. Hier kom nou die groot vers. En toe ons ook dood was, hy sê nou, God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy liefde en genade, hy het ons gered. Ook toe ons dood was, met ander woorde, ons was nog in die sonde, toe hy kon kruisig, toe hy kruis toe gekom het. Hy het nie gewag, hy het nie 'n boodskapper gestuur en gesê, hoor jy sê hulle moet skoon en rein kom, perfect volmaak, en dan sal ek kruis toe kom nie. Nee, hy het gekom terwyl ons nog totally last was. Terwyl Moses se wet nog niemand kon gered het nie. Was Moses se wet al in aksie toe Jesus aarde toe gekom het. Lank al 4000 jaar was Moses se wet al hier. Want dit kon niemand red nie. Niemand. Niemand kon gered word deur Moses se wet nie. Die riekes wat in en uit is, hy sukkel met sy syn, shame. Hy het vroeg vanavond mooi syn gehou en hy probeer so hard. So Moses wet, waar ons nou gaan terugsit, waar in die, jy sien, ons sit met die dilemma, ons het nou al die kerkmense, wat teruggaan onder die Hebrew roots, onder die Torah, dan het ons die Israeli vision, wat glo die boere is die uitverkore volk, en die wit mense van hemel toe, die wit boere nou, nie Afrikaners nie, hulle sê Afrikaners gaan nie boere gaan, net boere, maar nie Afrikaner nie, en Engels, maar het is ook glad nie een kans nie, shame, sorry, die arme Engels, hulle gaan, hulle staan nie as een kans, nie. Ja, so, maar dan die ander dilemma is die atheiste en die mense die glad nie glo nie. Iemand sy maak je feedback, als ek vla weg, nou sê hy julle, toe ons dood was dier die misdade, is ons levend gemaakt saam met Christus, uit genade is julle gered, want julle was dood toe Jesus aankom,
Moses se wet en al die kerkspelery en al die goed het niks gewerk nie. Almal was dood. Toe kom word God mens om ons te red. Nou sê, en ons is saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Jesus Christus. Sê hy, ons gaan nog eendag saam opgewek word. Sê hy, ons gaan nog eendag opgewek word om saam met Jesus te sit. Nee, hy sê, ons is saam Jesus opgewek. Kom, ek lees het gauw vir julle. Hath raised in die Grieks. To be seated in heavenly places. Ek het net gauw vir julle lees die Grieks. Hath raised. Ons is klaar uit die dood uit opgewek. Hoe? To ons begin gloed. Wat het ons gedoen toe ons begin gloed? Ons het die sonde afgelê. Ons het gesê, Here, nou lê ons hierdie vlees neer. Hierdie vlees gaan nie meer my liggaam domineer. Ach, dit het nie oornag gebeur nie. Dis 'n gesukkel. Jy moet jou kruis optel. Die Here verduidelik vir ons baie mooi, jy moet kruis dra. Dis 'n proses. Jy sukkel. Dis swaar. Jy dra daai kruis en dan sê ek sal jou help dra. Want wat dink julle die Here bedoel toe hy sê dra jou kruis? Jou kinders se probleme, dis mos nie jou kruis nie. Dit is probleme, dis wêreldse probleme. Jou kruis is jou sonde. Dis om jou sonde af te lê, om jou ou mens af te sterf. Dis jou kruis. And I say so, he hath raised us up together. Dis in die verlede tyd, uit die dood uit. Dit beteken ons was dood, spiritually. Ek wys altyd kop toe, maar dis vlees, ek meen hart. Maar julle kan nie wys my bors nie. Ons is spiritually uit die dood uit opgewek. Ons het lewend geword die oomblik toe ons in Jesus. Nou. Toe jy in Jesus groot word jy nou lewendig. Okay, nou as ek nou met 'n saag kom, hardloop by saag en ek kom staan hier voor jou en ek sê gaan jou nek afsny as jy Jesus nie afsweer nie. Gaan jy die krag hê om te sê ag sny my ou boetie, ek is klaar lewend gemaak in die gees. Gaan jy die God sê om dit te sê? Of gaan jy hardloop in jou lewe probeer verdedig ten alle koste? Gaan jy hierdie lewe lief hê of gaan jy Jesus lief hê? Jy's aan dood. Wat worry jy as hulle jou weer dood maak? Jy's mos klaar dood. Ja. Jou liggaam het mos nou gesterf. Hulle kan jou nie weer dood maak nie, jy's klaar dood. Ja. Die ou jy, die jy is dood. Dis hoekom daai predikant wat ek sy naam nie kan onthou nie. Onthou jy ek het gesê gisteraand kan nie sy naam onthou nie. Hy's ook David. He speaks very sophisticated English. He actually sounds very strange. Maar ek het niet so om te luister. Hy praat verskrikkelijk waarheid. En hy praat so mooi, maar hy het gesê, when Satan comes to knock at your door, tell him to go away because he's speaking to a dead man. Yes, amen. Ja, dis wat ek so, ek het dit so en ek het gesoek vir die video, ek soek die snit, speel, want is absoluut amazing, ek sal het seker nog kry, ek kry dit net nie. Go is dit David Wilkerson? Nee man, Wilkerson, ek ken al sy preke, nee, dis David. Weet ek het die ene hand hier dit so vinnig gesê, en dit is hier in my kop. David. Toe maar ek sal het kry, ek moet eindelijk net hier soek, Pastor David something, dan sal ek het kry. Goed, hy sê, hy het ons opgerig, en ons sit in hemelse plekke, jylle, above the sky, celestially, in heaven. So jy, hierdie is baie belangrik om te weet, soos in die hemel, so ook op die aarde. Dis wat Satan nie wil hê, die mense moet weet nie. Ons is alreeds seated with Christ in heavenly places. Dis hoekom ons is alreeds in die gees in hemelse plekke. Ons is nie net restricted op hierdie aarde nie. Dat die mense so sê en dat hulle so dink, as hulle dit so wil glo, maar ons leer uit die woord van God dat dit nie so is nie. Ons sit al klaar in hemelse plekke. Dan sê hy, ek het gaan weer na die Afrikaans toe gaan. Afrikaans, sodat hy in die eeuwe wat kom kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade en goedertierenheid oor ons in Jesus Christus. Sy genade is oorvloedig. Efesiërs 2 vers 8 sê, want uit genade is julle gered deur die geloof. En dit nie uit julle self nie. Dis die gawe van God. Ja. Nou klink het baie onregverdig, nou sê ons nou maar, hoe kan God so unfair wees? Dit is ook om my buurman nie glo nie, hy het nie die gawe nie. God het nie vir hom die gawe gegee nie.
Jy is reg, God, jy het nie gegee nie, want God is die Alfa en die Omega. God het geweet wie gaan hom kies en wie nie. God weet van die begin af wie hom kies en hulle het hy die genade gegee. God het van die begin af geweet wie gaan bely. Verstaan julle, dit maak het vir julle sin. Ja. Hy weet dinge vooruit, so hy besaai jou met liefde en genade, omdat hy vooruit geweet het, jy gaan bely. God is, ons kan het nie insien nie, want God is buiten tyd en ruimte, so ons kan nie verstaan, ons sien hierdie goed en sis, dis kom ek sê hierdie predikante, wat sê, ja maar in die middel, dan staan die antichrist op, en die antichrist het al 2000 jaar terug opgestaan. Jesus het gesê, toe hy op aarde was, die spirit van die antichrist is al reeds aan die werk. Dis maar net die abominasie, die man, wat het gaan verteenwoordig, wat gaan opstaan in die heilige tempel, en homself God verklaar, want dan is het al te laat, want hy is dan God. Van homself God verklaar, as die hele tempel, die ware tempel, ek praat nie van die gebouw nie, waar hy gaan staan nie, ek praat van die lichaam van Christus, wat nou die lichaam is, wat die predikante sê, ek kan maar inspuit, het is nie een probleem. Hy kan ons nie homself God verklaar, as die lichaam van hom sê, nie, jy is nie my God nie, Jesus is, ek is lief vir Jesus, nie vir jou nie, maar as hulle jou gespuit het, en jy het hulle ID, en jy volg hulle systeem, kan hy omdraaien vir God sê, ek is nou God in hierdie tempel. Hulle allemaal volg my. En hulle gaan, want hulle gaan nie eens wil bid nie. Hulle gaan nie eens meer wil kerkhou nie. Hulle gaan net hierdie wereldse systeem volg, want die inspuitings gaan jou stelselmatig al meer verander met die varkvet van Satan. En ek sê nou varkvet, ek eet vark, ek bedoel maar net, want in die oude dae was dit die besmetting, dat hulle daai tyd, hulle wou daai tyd nie een vark in 1000 CML na by jou gehad het, en dit was een baie bose ding, en in vandagse tyd het verander, Jesus het alles skoon verklaar wat ons eet, maar as baie mense wat maar net sê, varkvleis is nog vol worm, so dis hulle saak, ek weet nie, ek het nog een worm gekry nie. Oh, en varkkop, dit gaan vir my so lekker. En bacon, oh my. Gelukkig. Ja, nee. Heere gaan ons nie opweeg aan een pond bacon nie. Stem. Absoluut, nou puur. Absoluut. Hallo julle twee. Hallo. Hallo. Hallo broer. Jesus sê, dan sê hy nie uit julle self nie, dis hoor sy gou hierso. Nie uit julle self nie, dis 'n gawe van God. Dan sê hy, en nie uit die werke nie, so dat niemand sal roem. Ja. Hoor wat sê hy? Nie uit werke nie. Werke is nie om goeie werke te doen nie. Jou werke moet 'n uitvloeisel wees van jou geloof, nie jou geloof 'n uitvloeisel van jou werke nie. Dis die verskil. Ja. Jou werke moet volg, 'n goeie boom dra goeie vrugte. Jy moet nie kan sê, ek is 'n goeie boom, so ek glo maar aan God nie. Nee, waar is jou liefde? Jy moet vir hom lief wees. Jou liefde moet brand vir hom, soos 'n vuur. Ja. Dan is jy regtig lief vir hom. Snaaks dat die kamera die hele tyd daar onder in die hoekie op my skerm so gelag. Okay, hy sê dan ook hierso, dat julle in tyd, ons is een in Christus. Ons is nou een. Julle, ons is nie Jesus en ek nie, ons is een. Jesus en ons, hy is ons God. Ons is in hom en hy in ons. Ons, wat broers en sisters is, is een in Jesus. Daarom onthou dat julle wie vroeger heidene in die vlees was. Julle was eers heidene in die vlees en onbesnedenis genoem word deur die sogenaamde besnydenis wat die vlees met hande verrig word. Onthou in die ou dae het hulle die siertjies besny om te sê nou is hulle is Israeliete. Ding wat die Israeliete gedoen het. En dit was baie nougesette tradisie wat hulle volhou het. Maar vir jou om vandag te gaan besny, gaan jou nie in die hemel bring. Jou hart moet besny wees. Dus gesê het, Jesus lees die lippe nie, hy lees harte. Hy gaan nie naar ons vifonia of goedjies kyk om te kyk of hulle besny is. En te sê, een engel trek het gedaai in sy broek af, ek wil sien of hy besny is, want anders kan hy nie in die hemel kom heen. Dit gaan glad nie gebeur nie. Glad nie. En hulle is hordes en hordes en hordes. Dit is die waarheid. Dit is die waarheid. Dit is absoluut die waarheid wat ek praat. Daar is manne wat hulle nou nog laat besny, want hulle glo, hulle is Israeliete nou, en hulle moet nou besny. Ja, hulle besny nou, op hierdie ouderdom, besny hulle. Ja. Ek weet,
is een Moekies, Tannie Riet se seun. Dat julle in die tydskrifte was vervreemd van die burgerskap van Israel en vreemdelinge ten aansien van die verbonde van die belofte sonder hoop en sonder God in die wêreld. Met ander woorde, hulle was heeltemal vervreemd van die geestelike waarheid. Hulle het aan al die ander goed vasgeklou. Maar nou in Christus het julle wat vroeër ver was, julle, wie vroeër, die Bybel praat altyd wat, maar dit wees wie, want hy praat van mense. Moet julle wie vroeër ver was, het julle nou naby gekom, en dan sê hy, deur die bloed van Christus. Amen, amen. Het ons naby gekom, deur die bloed. Ja. Die bloed. Sien julle ook om praat, ons altyd oor die bloed. Goed, ek gaan huis, ons is klaar met daai hele stukkie, want hier het ons albei toegang gekry, ek wil nou gou net klem lê, ek gaan nou nie verder lê nie, julle weet hierso, dis sy vlees, deurdat hy in sy vlees die vyandskap tot niet gemaak het, namelijk die wet van die gebooie, wat in insettinge bestaan het, sodat hy, deur vrede te maak, die twee in homself tot een nieuwe mens kon skep. Verstaan julle wat dit bedoel? Julle, Moses' wette kon niemand red nie, dit red nou nog nie, Jesus Christus red, sy bloed red. Ja, al jou weerwerke, al jou dinge wat nou gebeur in jou lewe, is 'n uitvloeistel van jou wedergeboorte in Jesus Christus. Jy is wedergebore, daarom sit jy in hemelse plekke alreeds saam met hom. Ons is eintlik al weggevoer in die gees. Daarom sê Jesus, die koninkryk van God het onder julle gekom, toe hy op aarde was, toe hy geloop het, sê hy dit, want toe toe allemaal wie gegloe het, het die koninkryk van God klaar ontvang. Is klaar in hulle, hulle het in het ingegroei, hulle is klaar in die hemelse plek, net soos ons nou. En die mense het nie verstaan nie. Toe sê die fariseers vir hom, and what is your business? Are you saying you can make the blind men see? Toe sê Jesus verder, because you say you can see, your blindness remains, and so does your sin. Julle dink julle kan sien, maar julle is blind. Ja. Spreek die mense en sê vir hulle kan die inspuiting vat, maar julle is blind. Dan sê die Here ook, julle, you are blind guides. Julle is blinde guides. Die blindes lei die blindes. Julle lei die mense oor die afgrond naar die hel toe. Amen. Oh, weet Jesus het gesê, dat hy by 'n pub gestaan en het vir die drinkers gesê, nee, hy het by die sinagoge gestaan en vir die predikers dit gesê, julle. So, nou sê hy, deur Jesus het ons allemaal toegang tot een gees, in een gees tot die Vader, en so is ons nie meer vreemdeling en bywoners nie, maar mede heiliges, mede burgers van die heiliges, en huisgenote van God. Burgers van waar? Waar sê hy is ons burgers van? Parys, Vrystaat. Waar kamp die boere vir ons nou een stukkie grond af? Waar is ons burgers? Van die aarde. So is julle dan nou nie meer vreemdeling nie, maar julle kry die hele suidpunt van Afrika tot daar bo by die grense van Tanzanië. Daar gaan julle regeer. Dankie oom Siener. Die mense glo oom Siener. Hulle glo oom Siener eerder as God. Amen. Burgers van die hemel. Amen. Ons is burgers van die hemel. Ons is huisgenote van God self. Daarom sê Jesus, moet nie julle oog op hierdie aarde hou nie, moet nie julle oog op hierdie vlees hou nie, hou julle oog op die koninkryk van God. Hoe meer ons kan wegkyk van die vlees af, hoe meer begin ons in die gees lewe. Dis hoe kom jy koekoes begin voel. Okay. Ons gelowiges begin koekoes voel. Dit voel so weg. Ja, ek voel al koekoes. Voel jy ook al koekoes aan? Ja. Want jy sê, ons is onthuis, ons hoort nie op die aarde nie, ons voel koekoes. Ons kan nie verstaan nie, maar ons pas net nergens in nie. Ja. Ons is nou soos 'n square peg in 'n round hole, ons pas net nergens in nie. Voel koekoes, want ons klou so vast aan dit wat ons het, dat ons voel, weet jy, my kop het my sikker gelos, maar ek gaan nie dit los waaran ek nou vastklou nie. En dis nie 'n besluit nie, dit is die koekoesgeit. Dis die
Dis die Heilige Gees in jou. Dit kom ek nou daai woord anders gebruik, want iemand wat mal word, kan nie malheid keer nie. As iemand skielik mal verklaar word, want hulle het mal geword nie. Hulle kan nie 'n pil drink om dit te stop nie. Hulle kan pilletjies drink om hulle onder beheer te hou, maar ek weet as jy jou kop verloor en jy word mal, as jy mal, jy's mal. Nou ons is mal vir Jesus. Ons kan nie verander nie. Ons kan nie. Ons te ver. Ons is te ver heen. Ons is heeltemal te ver heen. Ons is wedergebore. Ons is gesetel in hemelse plekke. En ons kan sien wat is besig om die aarde gebeur. En op die ouende gaan ons hulle sê, vat weg julle skinkbord vol al hierdie heerlike kosse. Ons soek net Jesus. Ons drink sy bloed en sy vlees. Ons soek nie al die van die wêreld. Amen. Amen. Die flycatcher het nou vlieg daar in die kombuis gevang en nou skiet hy en dan vir die seentjie nou hysteries raak. En hy weet het klap so, jy is net spiteful. Jy kan optel. Jy vir die ou grysbaard hoentjie, hy is al grys. Moet sien en kyk, hy is baie kwaad vir my. Dat ons bietjie sien hoe lyk hy. Hy kan nie vat sy kom te verraas. Kom ons sê hallo. Baie dankie hallo. Ja. Kon sê hallo vir hulle. Sê vir hulle. Oh, let's is my love. Oh, my pa is vieslik. As ek net nou blaf om sy lewe te red, dan wil hy kom klo. Oh, moeder. Borsie. Ja, sy borsie. Hy is nou prachtig. So lief. Ek het al 10 jaar. Ek het al 10 jaar, julle. Prachtig. Okay, ons het afgesluit hierso. Ek wil net gauw Oe, daar, ek het klaar alles gelees. The desires of the flesh. So ons moet die vrees achter. O, ek is klaar. Ek het, ons het, ons moet onthou, daar is een vereiste. Daar is een, onthou nie, die Here het ons nie vrye teels gegee om hier te kom leef, soos ons wil nie. Ons mag nie. Ons is verteenwoordigers van die Koninkryk van God. En ons moet ons so gedra. En, dit beteken nie, ons mag nie lach en ons mag nie grapjes vertel en ons moet droe ou sierdruiwe wees nie. Dis ongelukkig wat baie mense ook dink. Baie mense loop rond soos die sierpruime en dan gooi hulle hoe sierder die pruim lyk, hoe heiliger kom hy voor. Dit is absoluut so nie. Dis wat die Here vir hulle daar gesê het, julle is wit geverfde grafstene. Julle steek koppies wit aan die buitekant of vuil binne. Hy soek opregtheid. Wees net opreg, heilig, opreg heilig. Een kant aan apart sê vir mense, jy is lief vir hulle, ons is mos lief vir almal. Ons kan nie sê, ek is een wedergebore Christus, ek haat al die ander mense nou nie, ek haat hulle allemaal. Haat hulle allemaal. Ek is een Christen. Ek haat al die ander mense. Allemaal wat die Christen is. Dis onmoontlik. Jy kan nie so, het jy verseker ook nie die geest van die Here in jou nie. Want die geest, man, jy kan met hulle raad, jy kan met hulle regheid praat, maar as jy die geest van die Here in jou het, dan lei Jesus en alles. Nou, hierso wil ek vir julle net hier wys, waar hy sê, ek gaan net gaan die fellow citizens, Efesiërs 2, as het nou gelees uit Efesiërs 2, uit Efesiërs 3 vers 6 sê, dat die heidene mede erfgename is en medelede van die lichaam en deelgenote aan sy beloftes in Christus deur die evangelie. Onthou, die heidene is nou die goheem, wat die jode noem, wat hulle sê is diere. Dit is, wat is het in Afrikaans? Ach, heidene man, is in Afrikaans heidene. Ja. In Engels, wat is die Engelse woord? Non-believers. Die wat? Non-believers. Wat is dan? Vlieg. Nee, is een beestie of een ding, maar ek het omtrent gevoel, ek krijg een tek, jy tref my so hard. Hy voel so zwaar, en ek is nog een bietjie bang vir gogas. Hulle moet nou nie met my gogas gooi van achterafie. In elk geval, Leviticus 22. Ek is banger vir gogas vir een moordenaar. Ons is nie meer vreemdeling nie, ons is medeburgers. Hebreërs 12 sê, maar jylle het gekom by die berg Sion. Jylle, ons het by die berg Sion gekom. Wat is die berg Sion? Die berg Sion is Christus. Dis nie is die grond volgens die Zioniste daar in Israel, die lijntje nie. Die mense wat so glo, God sê vir Abraham, ek maak jou nageslag soveel soos die sand van die see. Gaan en gaan vul die aarde, gaan versprei die koninkryk, ag die evangelie. Nou sê hulle, al die miljoene mense, wat God van praat met Abraham,
gaan allemaal hulle goed oppak in Israel toe trek, hulle gaan nou daar bly op die kol. Het is crazy om het te dink. Ons moet lewe deur die gees, ons lewe nie in die vlees nie. Ons dink nie eens aan sulke vreeslike goed nie. Die nieuwe hemel en die nieuwe aarde gaan alles geestelike ander vlak wees, een ander bestaan, een ander dimensie, dit gaan een ander plek wees, nie die selle as hierdie nie. Geloof my. Die Heere gaan alles anders te maak. En dan sê hy hierso, ek het na Hebreeus, excuse, gelaas, yesterday, hier blaai nou weg. Yes, 12 vers wat? 12 vers 22 tot 24. Galasiërs 3:26 sê, want julle is nou allemaal kinders van God, deur die geloof, want daar geloof, moet nie vir ons, luister hier so mense, ek wil net gaan een ding baie mooi uitklaar, baie mense sê, ek glo in Jesus, ek het julle ons gesê, hulle het die opname in Amerika gedoen, toe vraag hulle vir die mense, is julle christene, toe sê allemaal ja, die percentage was geweldig hoog, ek dink het was bo 60, toe vraag hulle vir hulle het julle Bybel, toe die amper niemand het Bybels gehad nie. Toe vraag hulle vir hulle, besoek julle kerke, amper niemand nie. Hulle het hulle klomp sulke goed gevra, goed wat jy vir iemand vra, wie een verhouding met Jesus het, en die mense het op alles nee geantwoord. So, wat beteken dit? Jy sê, jy is een Christen, gloe jy in Jesus? Ja, ja. Hulle allemaal het gesê ja, maar het nie is by, hoe gloe jy in Jesus, maar jy het nie eens een Bybel nie? Jy het nie eens een verhouding nie? Hulle het gevra iets soos, bid jy tenminste een keer een week en sikke goed, dan sê hulle nee, hulle bid nie rarig nie. Weet nie, dit was, jy kan dit Google, jylle, ach, ek bly sê Google, jylle moet dit soek op die internet met DuckDuckGo of enige nie-synagoge van Satan soek netwerk, dan sê hulle dit kry. Daar is een ongelooflike baie versla wat dit wys. Dit is die groot wegval van die geloof. Nou, so, mense wie sê, ek glo in Jesus, in een garage staan, maak het jou ook nie een kar nie. Nee. Karis, jy kan in een garage staan, maar jy bly maar net een mens. Dit beteken nie, jy het een poos geword. So, dit beteken nie, om te sê, ek glo in Jesus, ek is automatisch nou gered nie. Geloof word opgevolg deur dade. As ek sê, ek glo kaaskoek, ek is nou baie sieklik, ek glo kaaskoek gaan my lewe red. En ek dink, het kan. Vooral nou, soos ek nou voel, hierdie oomblik. Ek is baie lief vir kaaskoek. Ja, lang as kaaskoek gehad. Maar as ek sê, ek is verskrikkelijk siek, jylle, en ek leef om sterwe, kaaskoek aan my lewe red, maar ek eet het nie, dan het ek gelieg, toe ek sê, ek glo dit kan my red. Want ek het daar al gelieg. Soos jy sê, jy glo in Jesus, maar jy drink sy bloed nie, en eet nie sy vlees nie, word deel van hom, doen al die dinge, dan lief jy. En nou, as hy hier praat van deur jylle geloof, is jylle gered, dan praat hy nie van al die mense wat maar net sê, jylle glo in Jesus nie. Praat die mense wie dit die woorde opvolg met die dade. Van dade red jou nie, jou geloof red jou, maar jou dade bewys of jy werkelijk glo. Daarom sê Paulus, ons kan nie geloof en dade van mekaar skei nie. Want jylle is allemaal in Christus gedoop, en hy sê, jylle is allemaal kinders van God deur die geloof van Jesus Christus, want jylle allemaal wie in Christus gedoop is, het jylle met Christus beklee. Iemand se radio. Daar speel een radio in die achtergrond by iemand. Ah, sy weg. Hy sê, hoe beklee jy jou met Christus? Jy trek hom aan, jy word soos hy. Jy word absoluut soos Jesus, jy trek hom aan, hy word jou kleed, hy word, en onthou, ek is eindelijk skrikkerig vir hy beklee, want beklee klink of het my net oorgetrek is, boe bond en onder vol stront, het my oma altyd gesê, dis nie wat ek bedoel. Ek dink direk aan die ou gesegde, ek dink daar het aan, dis hoe baie mense maak, hulle trek die heiligheid boe oor aan, en dan is hulle onder, oh jette, want jy... Boe, blink en onderstink. Ja, ja, boe, blink en onderstink, Selim. Ja. In elk geval, ek hoor een radio praat, is dit hier by my? Ja. Loretta, dit klink of het al vir jou is. Ja, ah.
Rita is altijd skillig, want sy het nooit herken nie. Altijd. Is dit nie by Wynand nie? Ek sien nie sy Wynand Pretorius. Ja, dat is net gaan kyk met die mic. O, Wynand se speaker is nie aan hier by my nie. Wynand, kan jy ons hoor? Waai net met die hand om te sê ja as jy kan. Wynand? Praat jy nou? Net die nou vir my groot oog maak, dan gaan ek groot skrik. Ja, syne. Ach, ek spot julle, ek wil net grappies maak tussenin, want ons hierdie dinge is alles so ernstig, ons moet net ons vrolijkheid net nie verloor nie, want hierdie dinge, hierdie is die grappies goed nie, en al hierdie eindtye dinge is verskriklik ernstig, maar ons moet tussenin probeer lag. So ons is bekleed met Jesus, en dan sê hy, daar is nie meer Jood of Griek nie, nie meer slaaf of vry man nie, nie meer man of vrou nie, want julle is nou allemaal een in Jesus Christus. Ons is allemaal een. En die Here sê ook na ons dood is, nie, as 'n man met 7 vrouens getroud was, dan vra hulle wat gaan, dan sê hy, dit gaan nie meer saak maak nie, moet nie bekommerd wees oor dit nie. Die huwelik was vir ons gegee om te wys hoe intiem ons verhouding met Jesus moet wees. Galasiërs 4 vers 26 sê, maar Jerusalem daarbo is vry, en dit is die moeder van ons allemaal. Denk jy hy praat van Jerusalem daar in Egypte, daar in Israel? Nee. Hy praat van die heilige stad. Die heilige stad waarvan die lengte, die breedte en die hoogtes precies dieselfde is. Gaan meet Jerusalem, meet hy so af. Alles sal het seker soveel gaan meet, hierdie klomp Zioniste, om het te probeer bewys om te lieg, maar dit is nie hoe dit is nie. Want daar is geskrywe, verbly jou onvrugbare wie nie baar nie. Breek uit en roep jy, wie geen barensnood het nie, van die kinders van die eensame is meer as die van haar wat 'n man het. Maar ons broeders is soos Isak, kinders van die belofte. Soos destyds wat hy na die vlees gebore is. Verstaan julle wat hy hier sê van die vers 27? Hoe was ek nou? Galasiërs 4 vers 26. 4 vers 26. Ja, vers 27 sê hy, dat ek het gauw in Engels lees, King James Plus, hierso, for it is written, rejoice thou barren that bearest not, break forth and cry thou that travailest not, for the desolate hath more, many more children than she which hath a husband. As baie, hy bedoel hierso, die wie nie is, kinders gehad het nie. Heere het vir jou alles gegee. Daar is meer kinders uit Israel gebore, uit die geestelike Israel, as wat mense kan droom. En sy het nie barensnood gehad, of staan jy? Geestelik, onthou die Heere verduidelik alles geestelik. En ons, wie in Jesus is, now we brethren, as Isaac was, are the children of the promise. Ons is allemaal die kinders van die belofte. Amen. En dan praat hy van die seun, gaan weer terugskakel Afrikaans toe gou, dan praat hy van die seun van die bonds, dan sê hy, maar wat sê die skrif, werp die slavin en haar seun uit, want nooit mag die seun van die slavin saam met die seun van die vrye erwe nie. Wat hy hier bedoel, daarom sê hy, broers, ons is nie kinders van die slavin nie, maar van die vrye. Dis nie dat jy geen gevoel vir slavin het nie. Dan begin die mense dit weer fysies en vleeslik maak en probeer sê, oh, jyre, so arme slavin. Nee, man, hy bedoel slawe van sonde. Die slavin is die slawe van die sonde en haar kinders. Ja. Want sonde het kinders. Sonde is sê hy, gekeer geboorte aan haar kinders en haar kinders is slange. Want hulle is vol sonde, en hulle is nie kinders van Abraham nie, hulle is nie kinders van die belofte nie. Die kinders van die belofte is allemaal wie ingekom het in Christus. Hulle is meer erfgename van Abraham. Ja. Kan julle dit sien? Dis alles geestelik. Julle, as jy dit geestelik sien, dan verstaan jy hierdie hele Bybel soos die palm van jou hand. Amen. Het nie nodig wat die mense vir jou goed verduidelik nie, want jy die gees breek het oop en jy kan duidelik sien, alles is geestelik. Amen.
En had iemand op Facebook voor mij gedaan, die dag geskryf, ek moet sê, in plaats van a type of, die Oude Testament is al een type van, sy het gesê, a skaduwee van, ek moet skryf skaduwee, of sê skaduwee, dit is ookom, ja, soos bijvoorbeeld Johannes die Doper, ach, Joseph met sy technicale dreamcoat, Joseph wat in die put gegooi was en als daar, was een type, ek sê type van, sy sê skaduwee van Christus wie sou kom. Wie zou verstaan jullie voor ons hoe zou red. So is eigenlijk baie nice. Dat is eigenlijk wonderlijk. En dan, hy sê, ons, wie nou nie meer huise het nie, ons wie weggegooi word door ons families, en elkeen wat huise of broeders of sisters of vader of moeder of vrou of kinders of grond terwille van my naam verlaat, sal 100 maal soveel ontvang, sit die radio af, iemand, daar is radio by jou. Dit raak nou irriterend. Die persoon weet baie goed, daar is radio. Klink jy stem wat deurgalm bol? Nee, ek bly nou lang stil. Nee, ek bly nou lang stil, ek hoor my heel tyd. Met die delay weerklank, bol. Excuse? Daar is delay weerklank as jy praat. Ek dink het kom van jou af. Ek het nou lang nie gepraat en ek hoor het nog steeds. Daar is het nou weg. Ons hoor op. Daar is hy nou weg. Ja, maar jy het lang stil gebleik. Nou gaan ek jy uitvang. Ja. Na. Hoor jy, daar kom hy nou weer. Kom hy. Ek het so gehoor. Ek dink André Jaak. Ek dink ook so. Ek hoor nou niks. Ja, nee, ek hoor ook nou niks. Wie is nou weg? Ek het hom dood gesing. Daar is hy. Wel gedaan. Wel gedaan. Ja. Wat ons gelees? O, so julle, ons gaan nou deur 'n baie moeilike tyd gaan, ons gaan verlaat word, vriende gaan ons verlaat, familie gaan ons verlaat, broers, susters, kinders, ouers, hulle doen, mense is besig met egskeidings, hulle los hulle mans, hulle los hulle vrouens, omdat die ander partner nou in die Here ingekom het, die lewensmaat, wat die lewensmaat was, hulle kan het nie vat nie, jy het te christelik geword, sê hulle, die mense bel my, jy het te christelik geword, jy is onder hierdie kult van Paul, hy bedrieg julle, hy mislei julle, vandat jy met Paul hier mekaar is, is jy te Jesus, weet nie, wanneer kan die mens te Jesus raak nie, dis net kerk, en ek speel nie as kerkie, sy sê, julle wil net kerk, nie, Jesus, nie kerk nie. Amen. Maar hy sê, ons sal 100 maal soveel ontvang, die Here probeer vir ons Jesus sê, julle kom uit die vlees uit, is jou vlees wat verlang na jou ander helfte, want jy het al lief met jou vlees. Julle moet het baie mooi verstaan, ons lichaam is bederf, het is lekker as jy in die bed klim en iemand hou jou vas, en het is lekker om jou kind te sien, en het is lekker om jou kinders vast te hou, kom het met dit, om hulle vast te druk, het is lekker om aan hulle te raak, het is jou vlees. Jou gees het nie nodig om aan die kind te raak nie. Jou gees het nie nodig om jou vrou vast te hou nie. Nee, hy het nie. Ek, my ma het altyd van gesê, my kind al hoor ek nie van jou nie. Ons is in die gees altyd by mekaar. Amen. Sy was te blerrie lui om ooit Pretoria toe te ry en vir my te kom kuier. Nee, ek sê, nee, is dat ek al hardheid bedoel, en ek het dit so aanvaar, en weet nie, het was so, want as ek iets oorkom, krijg ek 'n oproep van ma af. As iets verkeerd gaan, glo my, dan bel sy. Ons reg daar by jou. Maar ek het daar elke dag van my lewe gebel. Ek praat van as daar nou skielik, ek het daar elke dag van my lewe gebel. Maar as daar bijvoorbeeld sê 2 uur, kry ek baie slegte nuus of ek verloor 'n groot kliënt daai tyd, toe die besigheid nog lekker geloop het, of as daar net iets gebeur, of 'n bekleierery, of ek het 'n ongeluk gehad, dan lui die foon as dit sy. So dit was 'n geestelike koneksie, en so hierdie dinge wat die Here sê, is waar, ons moet onthou, ons gaan soveel meer ontvang, Job het sy kinders en alles verloor, en die Here het vir hom in die vlees, want onthou die Oude Testament, is die skaduwee van wat ons vandag in die gees ervaar, so in die Oude Testament, in die vlees, het Job alles gekry, wat hy verloor het, en baie meer, maar Jesus in die gees, en jylle moet onthou, die vlees is eintlik die
Hierdie is die illusie. Die geest is die werkelijkheid. Hierdie is die illusion. Ons leven nou in een illusion. Type van ding, ek wil het nie precies, ek wil nie dat julle begin dink, ek is agnostisch of goed nie. So ek probeer nie dit sê nie. Maar hierdie tydelike babbel is geskep vir ons om ons pad terug te, vir ons om vergifnis te ontvang, te aanvaar en huis toe te gaan. Is een tydelike ding. Het gaan nie so bly nie. So die Here gaan alles verbrand. Hy sê alles gaan vernietig word. Die aarde gaan, hoe verbrand hy dit? Gaan hy een vuur aansteek? Gaan hy laat 10.000 goeders die aarde tref en hom so uitbrand? Met sy gees. Die Here verteer alles met sy gees. Want die gees is boor die vlees. Soos wat hy ons ou mens in ons nou met sy gees verteer, so gaan hy vlees verteer. Ek weet nie hoeveel het te sê nie, sonder om agnosties te klink nie, ek is nou so bang. Maar die Here kan bijvoorbeeld sit met die meis in sy hand en woep smelt hy so uit sy hand uit. Want God kan enig, was daar, kom ons dink gauw, hy het Jezus in die doodheid opgewek. Dit is hier van die grootste wonderwerke uit. Ja. Wat is nog daar? Satan doen ook sulke goed nie, uit die geeswereld. Wat het Satan gedoen? Toe Isaac gegaan het om Abraham gegaan het om Isaac te gaan offer, toe maak hy een rivier, wat hulle moes deurgaan. Toe sê hy, toe hy nou eers in die water is, toe besef Abraham, hy lieg, hier wat nog nooit water hier geloop nie, toe sê hy vir Isaac, hierdie is nie een rivier nie, dis Satan, toe sê hy, Satan, ek bestraf jou in die naam van die Here, toe sê skielik droog rondom hulle, want hy het dit vir julle gelees, uit die boek van Jasher. Ja. Dis baie dinge, Tim, wat uitgehaal was in die Bijbel, so dat ons die ware betekenisse van dinge kan verloor. Maar ek sit nou in die boek van Jasher, as een van die boeken wat ons baie versigtig voor moet wees, hy is nie, hy is baie agnostiek. Maar ja, so, ek probeer vir julle wys net, ons gaan niks verloor nie, dit voel net so, dit is een illusion. In Korintiërs 6:9 sê, weet julle nie, dat die onregverdig is, die koninkryk van God nie sal beerwe nie? Wie is onregverdig? Iemand wat iemand gecheat het, nie. Wanneer is jy gerechtig? As jy in Jesus is. So allemaal wat nie in Jesus is nie, is die onregverdiges. Hulle is uit. Moet nie dwaal nie, geen hoereerders, of afgode dienaars, of egbrekers, of wellustelinge. Want dan wellustelinge is nie net wellustig vir seks, dit is wellustig vir kos, wellustig vir nuwe paar skoen in die hele tyd, wellustig sodomiete, of diewe, of gierigaards, of dronkaards, of kwaadsprekers, of rowers, sal die koninkryk van God beerwe. En Jesus het nog later bygevoeg daar, in openbaring, die lafaards, die mense vir die merk gaan vat, die inspuiting, omdat hulle health ID pas wil hê. Dis die lafaards wie dit gaan vat, die lafaards van die merk, want hulle vat die makkelike uitweg. Ja. En hulle wil toch nie nou hulle huise verloor nie. Kyk, jy gaan jou huis verloor, jy gaan jou kar verloor, hulle gaan alles by jou kom vat. Is jy gereed? As jy een gees is, dat jy wandel in een vlees, like een lichaam, maar worry jy mos nie. Maar as jy nie vlees is, gaan jy baie worry. Want jy is vastgevang in jou vlees. Weet jylle april maand, toe hierdie ding begin het, dat ek het een kredietkaart gehad, en ek het een makro rekening. Ek het hulle allemaal gaan opkoop, alles gaan opkoop, kos, want ek het gedink, ach wel, alles kom nou op een eind, ek gaan nooit die kredietkaart hoef te betaal of die makro rekeninge nie. Ek skuit en betaal. Ek het Moekie sy heerlijke anuis beskuit en betaal maar die skuld. Stik, laat mooi, bietjie elke maand. So dit was toen nou nie so. Nou wil ek julle sê, hoekom? As gevolg van my vlees. Ek het nie die Here vertrou nie. Die Heer het gesê, jylle pak, jylle skure vol. Vir wat? Ja. Bybel sê dit, moet nie jylle skure vol pak nie. Allemaal sê vir ons stoor kos op, hier kom groot tye. En dan toe die mense het vir my ook toe gesê, ja, maar waar is jou geloof, broer, sê ek, sister, die Heer het my gesonde verstand gegeef. Ek moet daarom weet maak. En ek sê ook nie met glad die stoor nie, maar ja, ek het oordade gegaan en mense hoef nie so, jy hoef nie so oorboor te gaan nie, ons moet glo in Jesus en as hulle nou, as het kom by die merk nie, daar maak nie saak wat sy voorbeelde ek gebruik nie, daar is net geen twyfel daar aan nie, jy moet weier. Ek sê nou vir jou, amen, weier nie, kies jy die brewe, amen. Ontstaan voor een vurk in die pad,
Die een kant is Jesus, die een kant is die inspuiting. Ja. En die inspuiting het Satan so aantrekkelijk dat lyk, dat die dwaase, die hierdie ongeregtigd is, ek gaan nie al die tekste verder lees nie, dit raad laat, want ons kan gesels. Ek wil vir julle net sê, die dwaase is die mense wie nie in Christus is nie, hulle word nie die geest van God gelei nie, hulle kan nie hierdie dinge sien nie, hulle kan het nie voel nie, hulle kan nie sien hoe gebruik Satan medisy. Onthou, medisy is ons allemaal so'n grootste probleem, as ek vir jou sê, ek het een vitamin pil, as jy hierdie ding drink, hoor jy, hy geef vir jou woema, allemaal koop het, want ons allemaal wil die hele tijd lekker voel. En ons wil nie sê, ons wil nie siekte sê nie, Satan het ons teerste pijntje gevat, ek het nooit kon droom nie, en dit gebruik om die wapen teen ons te formuleer. Maar enige wapen wat tegen Godse kinders geformuleer word, sal nie slagen wat hy doen nie, dit sê die Bybel, gesmeer. Amen. Geen wapen gesmeer tegen ons nie, sal tegen ons slaag nie. So, ons weet, ons is veilig, maar ons is regtig by 'n keerpunt, en daar is baie bewyse, ek het vandag hy boodskap gestuur van 'n Afrikaanse man, ek weet nie wie dit is, hy het so'n mooi diep stem, klink soos 'n radio omroeper. Ja, het so'n radio omroeper stem, daar is een so'n broer ook op ons groep, toe ek vir hom sê, hoor jy klink soos 'n radio, jy moet die boodskappe maak, dus toe lach hy om dood, maar hy het so'n mooi diep raar, dit is, moet put Dirk op radio, die rechte stem daarvoor, maar jylle gehoor wat die ou vandag gesê het, wat vir my so, hoekom ek het gedeel het, hy het al die selig goed gesê, as ek, maar dat jylle net hoor, as nie net ek wat het sê nie. Ja. Die mense ja. Word wakker, baie mense word wakker, en hierdie man het het probeer, om het nie uit te gedeel, nie. Hy het een kardinale fout gemaakt, hy het gesê, en ek sê nie hierdie dinge uit die geloofspunt nie, maar jy in die einde toe sê, as jy het vat gehel toe. Geer die game weg, hy moes nie dit gesê nie. Maar as ons nie, kan die mens mag gedink, dat hy is een atheist ook, het gaan nie daar oor, nie ek spot, het gaan oor, hy moet eindelijk sê, ek sê dit uit die geloofspunt, want kyk, dit gaan uit die geloofspunt. Hy het vir die mense probeer sê, jylle gaan baie siek word, iets gaan jylle lichame oorneem, alles, dis nie waar word ons worry nie, waar word ons worry is, ons DNA gaan verander, ons jylle wese gaan verander, ons gaan tegen God draai, en dan gaan ons verwerp word. Die Here sê, elkeen wie die merk van die dier vat, en die wereld aanbid. Ek en jy het ook die wereld aanbid, voor ons gereed was, het ons nie? Ons sê nie die kante neem, maar hierdie antichrist moet eers in die middel opstaan. Ja, dit sê so. Jy met die merk vat en jy met die dier aanbid. Ons aanbid lang al die dier. Ons het wedergebore en gereed geraak, ons het opgehou met die dier te aanbid. Al wat die ander kort is die merk, hulle aanbid lang al die dier. Die Here sê, hulle gaan die merk vat en die dier aanbid. Hulle aanbid lang al die dier. Ons aanbid tegnologie. Die dier is die tegnologie. En nie eintlik nie, want as gees in hom, as gees in die tegnologie. En dis loose van Satan. Alles is Satan. Hy is die dier, hy is die vals profeet, hy is die ou wat in allemaal werk wat sleg is, is altyd hy, sy gees, ja. So, daar is geen twyfel vir ons nie, ons staan recht voor die einde, ons staan, as ek sien, hier rij hulle nou weer, hulle rij die politie, dis nou op die kop 9 hier, die kom hulle met die soeklig nou voorbij, hulle het een groot soeklig, nou skryf een ander vrou vir my op Facebook, ek het daar post, nou skryf sy, ach hoor, hulle moet net, die mense moet net wetsgehoorsaam wees. Wat is die story, is hy simpel, besef sy nie, dis 9 uur, niemand mag op straat wees nie. Besef jy nie, wat ernstig is dit nie. Ons is klaar met die politie staat bezig. Ja, maar. Dis 9 uur in die aand, en hulle flits in ons erwe in, hulle draai die flits so in en weer, oor die pad en in die mense se erwe, en hulle is so starig. En jy gaan nou sien, dis, hy is nou sy eerste shot, nou 9 uur vanavond, en dan gaan hy nog so 2 of 3 keer hier voorbij kom. Hy rijd die hele area op en af, hier die een voertuig. Ek weet nie hoeveel voertuig is daar nie. Maar dis alles tekens dat die einde hier is. As ek hom sien, weet jy, as ek die poliskar daar sien, dan voel het vir my, ek gryp my bazooka hier so, en ek hardloop hier uit die sien. Dit voel so, ek kry een woede in my, as ek sien, ja, ja. Want hy is bezig om ons toe te sluit, en ons kom met die achter nie, en dan sê daar, ach, wees nie iets gehoorsaam. So sê, wake up, hartlam, jy is bezig om hel toe te gaan, jy gaan die inspuiting, ek het al gesê, jy al die inspuiting gekry, want ek so na jou luister klink het vir my, jy het al klaar. Ja, gaan, ja, mens raak opstandig. Baie, baie sê, en dit is normaal.
Nou sê mense vir my, dis nie van die vrugte van die gees nie, want dan Paulus nooit die vrugte van die gees gehad nie. Jesus ook nie. Ek wil hy slit vir julle speel waar hy daar gesê het, waar ek sê nie hy het nie, ek sê volgens hulle, daar waar hy vir die fariseer so gesê het, julle is blind guides. Dink jy het op 'n mooie manier vir hulle gesê, ag, ek dink julle is blinde, julle lei die blindes. Ek gaan nie op julle skree nie, want ek gaan nie op julle skree nie, skree julle maar op my, maar ek sal nie terugskree nie. Man, hy het nooit so gewees nie. Hy was kwaai, hy het daar die tafels omgegooi in die tempel. Hy staan vir waarheid, en geveg vir waarheid. Maar ons moet teenoor mekaar lankmoedig, liefdevol. Amen. Ons wie broers en sisters in die liggaam is, ons moet nie op mekaar skree. En ons moet nie mekaar, verstaan julle, dit is wat die Here bedoel. Ons wie in die liggaam is, moenie. Ons moet lankmoedig met mekaar wees, ons moet sagmoedig wees, ons moet geduldig wees, ons moet al hierdie. Vriendelik. Hoe kom ek hierdie mense so aanval? Want hulle is nie in die liggaam nie. Hulle is nie in die liggaam nie. Ek sê nou vir julle is nie. Hulle is van hierdie duisende gesante wat ons nou hier gelees het, die onregverdiges wat nie in die liggaam van Christus is nie, wat op my blad kom om die regverdiges te probeer verlei. Hulle kom daar en skryf goed, want hulle wil hê die mense moet sê, ja, weet jy, hierdie vrou is eintlik reg, Paul is stupid, ons, hierdie werk is nie so erg nie, en verstaan jy, Satan moet werk, so hulle moet, ek let rippele, ouma, da. Ek moet elke druppelkie gas uit hulle uithaal. Yes, as hulle nie doen nie, dan doen hulle dit met die arme ander skape. En dis ook om ek so uitvaar teen die predikante, wat staan vir die merk. Dis hartseer. As ek doodstil bly, gaan almal net die predikante volg. O, ek hang nou aan hierdie ou se lippe, so ek volg hom. Hy is nie Jesus nie, hoor. Word groot. Jesus volg. Nie mense nie. Maak nie saak hoe aantreklik die dominee of die pastoortjie vir jou is. Jy volg hom nie. Jy volg Jesus. Amen. O, ek word so kwaad, ek kan slaaf van. Maar nou ja. Ah, sag almal gelyk. Julle ons is een in die gees. Amen. Amen. Ek sou afkyk, ek sou sug julle almal gelyk. Prys, julle kan dit op die video gaan kyk na die tyd ons het. Kan dit nie glo nie, dit is so weird. Almal maak gelyk. Ja, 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 ek kan hierdie dominees wat hierdie valse goed verkondig, is vreeslik. Wat? Wat sê jy, Anlie? Ek sê, is vreeslik, soos ek en Loretta ken ook leraar wat nou sê, jy moet die vaksin vat, en dit is hulle is ons mense wat jy lief het. Ja, ja, een lang pad saam met hulle gestap. Ja. Dit is wat iemand na wie ek opgekyk het, ook het ja. Die Here lang al vir my gewys, ja. Ek nou op 'n pedestal sit, maar dit is iemand wat altyd die woord reg verkondig het. Ja. Precies. En dit is vir my een skool. Precies. En jy sien, wat ons hieruit moet leer, is dat dit is wat Satan gedoen het in die sinagoge, en die mense het nie gesien nie. En dis ook om die publiek, die mense daar, die disciples het by Jesus gestaan, maar die mense wou Jesus met klippe gooi, hulle was ook kwaad vir hom. En God het hom onsigbaar gemaakt, het staan in die Bybel, uit verdwijn. Daar staan regtig nie uit tussen die skare in geloop en wegraak tussen die skare nie. Die skare wou hom aanval, daar staan die skare wou, maar God het, ek het vir jou gelees nou die aand, of het ek het vir jou op die groep gelees. Hy het letterlik gedisipeer. Hy het gedisipeer. Hy het verdwaai. God het hom letterlik laat dissipeer. So, en onthou as ons praat van God die Vader, dis nog 'n aanduiding, God die Vader was in die hemel en hy was op aarde in die vorm van sy seun. So sit ons iewers in die hemel en ons is hier op aarde. Dis baie soortgelyk. Maar dit is net ons laat verstaan. Ja. Ja. En dit, julle, gaan dit vir ons makliker maak as hulle jou gryp en hulle bind jou vas. Kijk, hulle gaan, ach, weet julle, my hart gees om te draai, ons gaan skrik, mens, dit gaan nie vir ons makkelijk, maar as jy dink, ek is klaar in die hemel, my gees is klaar in die hemel, ek is klaar by Jesus, ek het afskeid geneem van my familie, ek het al lang al, julle moet al afskeid van mekaar neem, julle moet al vir mekaar sê, hoor jy so, ek het jou bitter lief, as ons morgen uit mekaar moet gaan, as gevolg van hierdie goed, moet nie oor my huil nie, moet nie skree nie, moet nie wonder oor my nie, weet, jy kry my in die hemel, moet nie oor my worry nie, ons wil het vir mekaar sê, want ons glo, ja. En ons weet, ons moet nie bekommerd wees nie,
So, ons maak voorsiening, ons maak reg, ons is slagpleeg, julle kan kom, julle kan doen wat julle wil. Kyk, tot God hulle nie toestemming gee nie, gaan hulle niks aan ons kan doen nie. Eers as hy toestemming gee, en ek glo in die wegraping, so ek glo baie van ons gaan weggeraap word. Amen, voor die... ek glo. Maar ek praat op die bedank. Ek gaan saam. Ja. Nee, ek gaan ook saam, ek sit heel voor. Verseker. Ek is so bang, as ek hy trompet hoor, gaan ek skree, wat my eerste? Wat is dit? Wat is dit? Is 'n pet shop hoentjie te kere gaan. Soos 'n SPCA hoentjie. Take me, take me! Jy het gelukkig wees, jy sal het wees. Ek spot, ek weet, boekies. Jy gaan ons is allemaal appel van sy oog. Dit is die wonderlikste jy weet, dat ons een appel van sy oog is. Amen. En hy is baie lief vir ons. Ja. Ek weet nie wie van julle kan onthou nie. Maar ek het al vir julle vertel lang terug, ek onthou het was lang terug, die Here het my die gevoel gegee van die wegraping. Maar dit was soos een nie een visie of sulke goed ongelukkig nie, ek sal so graag dit wou gehad het. Ek het hy boef. Dis net so, ek het in my kop. Dis so, maar dis nie een geluid nie, dis iets wat jy voel. Dit was soos iets wat so boef, man. Is die weg? Ja, so boef. Gevoel, so alles sink so in mekaar in. Ek kan nie verder beskryf nie, net so boef. Dis weg. Dit is hoe ek het gevoel het en ervaar het in my gees. So, dit is regtig hoe dit gaan wees. Jy gaan net sit en boef, weg is jy. Maar die Bybel sê, is die knip van die oog. Ja. Ja. Annelie lag so lekker. Boef, daar gaat ou Paul. Boef. Jene, ja, ons sal mekaar gelukkig nie sien opgaan nie, want jene, ek dink ons sal baie paniek. O, oh, ja. Jy sal dink, wanneer is dit my beurt? Ek is nog hier, ek is nog hier. O, jylle, maar het moet verskrikkelijk wees hoe die wat achterblijf. O, ja, en ek wil vir julle gaan. Wat baie belangrijk is, daar is baie preke wat nou uitkom, dat die wegraping vals is, en dat het versinsel is van die Jesuite, en dat het dier Darby in die Bybel ingesit was, en die Schofield, wat hier die Jode afgevaardig was, om die hele Joodse ding volgens hulle, en dit is waar, Schofield is een valse man, hy was een alkoholiek en al sy Jode het hom afgevaardig, hulle het hom kwaai gebruik om hulle, om die hele Bybel volgens hulle vleeslike Jode gaan die wereld oorneem visie te interpreteer. So, en dit is wat die kerke die meeste gekry het van Schofield af. Wat is sy voornaam? Wat is sy naam? Schofield. Het is so algemene naam. Sy voornaam, maar in elk geval die meeste van ons Bybels word geïnterpreteer deur Schofield. Dit is hierdie Paula White wat haar hande so op Donald Trump lê, en hy wat sy oë so op haar heupe lê, terwyl sy haar hande op sy skouers lê, en hy sy oë op haar heupe, en dan dink die mense, dit is 'n vreeslike Christelike ding wat daar gebeur, dit is nie, glo my, hulle lieg, hulle bedrieg die wêreld, maar hierdie mense is allemaal Schofield ondersteuners, hulle allemaal volg van ou Schofield, en hulle groe, hulle die wegraping theorie ingebring, wat glad die waar is, die nergens in die Bybel staan na iets van die wegraping nie, en dit begin hulle nou verskrikkelijk onder die mense, en baie wegraping gelovig is, val nou weg van die geloof as gevolg, nie van die geloof in Christus nie, maar weg van die geloof in die wegraping, omdat hulle so oortuigend hulle argument voer, ek luister hulle argument, maar hulle gaan nie met my argument kan wen nie, want ek gaan net starig moet gaan, woordkie vir woordkie, want ek moet alles naslaan, en dan sal ek vir hulle wys so interpreteer hulle die woord van die Here verkeerd. Ek het nou die aand vir julle so vinnige wegraping, ek gaan dit oor doen, en ek gaan dit doen uit die boek van dokter, professor Johan Malan. Ek het dit al gedoen, ek gaan weer, ek het vir die boekie gegee, ek wil weer een aand teen ons met gauw weer daar deurgaan, daar is niemand wie die wegraping so duidelik uiteengesit het, soos professor Johan Malan in hierdie boekie, die wegraping nie.
En jy kan die boekie gratis aanlyn kry, jy hoef net te Google, daar te soek die wegraping, professor Johan Malan, dan kry jy die PDF op die internet, kan jy het ook aflaai, dan het jy al hierdie inligting, ek het dit al vir julle gestuur, want ek het die PDF afgelaai en gedeel, maar daar is mense wat bygekom het, wie dit nog nie gehad het nie. Maar hier sit hy dit so mooi uiteen, as jy hierdie boekie gelees het, kan jy nie teen die wegraping stry nie. Ja. So mense, wegraping is nie net hoop nie. Ons hoop is anders as 'n gewone hoop. Ons hoop is 'n vaste vertroue volgens Hebreërs 11. Is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons nie kan sien nie. Om dit te roep van nie bestaan nie, asof dit reeds bestaan. Amen. Dit is 'n anderster hoop. Ek wens. Die ander hoop is 'n, ek wens ek kan so 'n mooi kar kry. Ag, jy sal nooit een kry nie, want om te wens help nie. Maar om te hoop, om te glo, is wat die verskil maak. Maar ek hoop nie jy hoop vir karre. Ons hoop nie meer vir karre nie, is te laat. Ek het ook jou pas. Want... Dan sy ons dalk met die Ferraris daar ook aan rondry. ek maak hele grapje, maar ons is so vleeslik ingestel. Mens moet so jouself die hele tyd doppe en vraag. Wat praat die in my? Is dit my vlees of is dit ek? Want jy vlees is twee verskillende goed. Jy is 'n gees, 'n ewig lewende gees. Jou vlees is 'n instrument van Satan wat teen jou gebruik word. Paulus sê ek het 'n doring in my vlees. My vlees en my gees is in stryd met mekaar. Ons moet veg teen hierdie vlees. Glo my, ek veg teen myne. En ek moet vir julle sê, en ek sê dit met dankbaarheid teenoor die Here, hy help my. Die oomblik as daar vleeslike goed kom en jy sê, Jesus help my, hier kom dit. Ek wil nie dit aan het dink nie, help my Here. Maak my gedagtes rein, maak het skoon, vat hierdie goed weg, en dan begin jy besig raak, dink aan iets anders, probeer jy gedagte, jy sê, poep, weg is dit. Hy wil en hy sal van jou wegvlug. Ja. Is daar iets wat jylle bykie met ons wil deel oor die wegraping, of oor hierdie merk van die dier, wat jylle achtergekom het nou, wat belangrijk is? Ek hoor hulle bring nou die inspuitings met die spoed in die land in. Ja. Paul, ek wil net iets vraag jou omtrent, dit het nie as sulks met die wegraping te doen nie, maar dit gaan oor hierdie, en hier is nou 'n klomp boodskappe wat rondvlieg hier so, ook wat sê, ja, die Bybel het praat reeds van die masker dra, jy moet jou hande was, in die goed is. Absolute volsla bedrog, ek raai boodskap gesien. Dankie Here, jy het dit opgebring, want toe ek het lees, toe dink ek, jylle, ons moet hierdie ding, ek moet die video maak, hoe dat ek gaan. Ek gaan 'n video maak. Jylle moet onthou, die sewe Noahidiese wette, waar hulle onder ons die wêreld wil invat, die presidente, wie die konings van die aarde is, het klaar hierdie verdrag onderteken met die Chabad. Jy spel het C-H-A-B-A-D, Chabad, Joodse organisatie. Hulle het klaar hierdie 7 Noahidiese wette geonderteken. Prachtige wette, ek het 'n lys hierso, maar die een wet sê, jy mag geen valse afgod aanbid nie, dan moet jy onthoof word. En ons word onthoof vir ons geloof in Jesus Christus, sê die Bybel. So ons weet, ons gaan geonthoof word deur hierdie Chabad Jode, wat agter die hele sinagoge, dis die sinagoge van Satan, en hulle het die wêreld hierdie goed laat teken. Nou, dra maskers, hulle hou afstand, hulle doen al die goed, hulle brand diere offers vir hulle son, hier kom Jesus, hy sterf aan die kruis, hy sê, ek maak alles nuut. Watter deel van die Ou Testament te gebruike, moet jy hou? Watter deel? Die diere offers, of die masker, of die afstand, of die wat? Of die wat? Sien julle? Dis weggedoen mee, Jesus. Ek het gesien hulle bring dit in, maar sien julle hoe skelm is Satan? Dis hy wat dit inbring. Dis hy wat daai goedjie so versigtig, want hulle wil wie nie in die gees en wie nie Jesus Christus eet en leef en slaap nie, gaan dink, ja, julle, hierdie waans, hulle het dit dan in die Hebreëse tyd gedoen. Ons leef lang nie meer in die Hebreëse tyd nie. Lang kan nie. Christus het alles in vervulling laat gaan toe hy gekom het. Ai, Paul, jy breek op. Jou maag. Paul, ons hoor jou nie.
Ek sê, hoor jy my nou weer? Is ek ja. Ja. Is ek ja. Terug? Jy is terug. Ja, ek het gesien. Ek het gesien. Ek... Okay, as ek opbreek, gaan ek hom net restart. Okay. Paulus het vir Timoteus gesê, drink wyn. Wat blaf so? Blaf iets. Ja, ek hoor een hond. Paulus het vir Timoteus gesê, drink wyn vir jou maagongesteldheid, moenie water drink nie. Paulus het seker vermoed dat die water nie skoon is nie. Onthou hulle water het met sulke fore en goed afgekom. Daar kon maklik siektes in die water opeindig. Hy het vir Timoteus gesê drink wyn vir jou maag. Nou sê almal Paulus het gesê Timoteus moet wyn drink, so hy staan wyn voor. Nee, wyn het alkohol in. Ja. Regtig, die wyn het alkohol in. En alkohol brand, kie my dood, ons gebruik alkohol nou om jy te sanitize, ons sanitize gebouwe met dit. Ons hoef nie die hele gebouw met wijn na te spuit nie, gelukkig nie. Ons kan hom net spuit met die sanitize goed. En maak ons die kamerstak COVID virus doen. En jy is een voorbeeld wat ek julle nou gee daar. Dit is nie, Paulus het nooit drank voorgestaan nie, hy is baie teen dit. Hy het gesê, drink die wijn, los die water vir die rikkie, dat hy wijn het. Ja, ek dink die moeite is dit vreselijk geniet. Ek dink hy het verlang aan gesê, ek voel nou nog steeds. Ja. Ek spot, ek spies stout. Mag jy dit ja. Doen? Ja. Ja, het, maar Paul, as ek, Paul, as ek jou net in die Here kan val, ook die Bybel sê ook dat die wijn wat Jesus van praat, is nie gegiste wijn met alcohol nie. Dit is wijn... sal vir julle die ding stuur van die rook en drank. Onthou het in die Pascha feest, wanneer daar Pascha gehou was, dit was een gebruik onder die Hebreërs, dat gis verteenwoordig sonde. En daarom verteenwoordig die Pascha, dat jy geen gis in jou huis mag gebruik nie. Jy mag nie brood bak met gis nie, enige iets met gis in nie. En toe Jesus die Pascha met die kruisiging was het Pascha feest, dis onmoontlik dat hy wijn kon drink wat deur 'n gissingsproses gemaak word. Hulle mag geen gis gedrink het nie of geëet het nie. So hulle die Bybel het al oorsel die woordjie wijn gebruik waar het eintlik druiwe sap moes gewees het. En daar was verskillende daar was verskillende fermentasie wat is die woord periodes. Hulle partykeer was die wijn 'n alkoholiese drank, maar nie, was bitter selde, dit was gewoonlik baie vroeger al afgehaal in gebruik, en dis wat die meeste mense gedrink het, was ek meer een koeldrank type van een ding as wijn, as drank. Ja, een druiwe sap, of een sap, maar nie gegis nie. En dan moet julle ook onthou, in die Oud Testament sê, David in een van sy psalms, drink wijn, dat julle vrolik kan wees, wat sê hy, die wijn... Maak jy vrolik. Maar onthou, dit was alles voor die komst van Jesus. Toe Jesus kom, toe hy gesê, ek het alles niet gemaakt. Amen. Die Oud Testament aan. As jy die Oud Testament wil maak, dan moet jy Jesus uitkanseleer en die kruis uitkanseleer en alles. Want Jesus het gesê, moet nie dronk word van drank nie, maar word bly, verbly deur die Heilige Gees. So, die plek waar die wijn gehad het in die Oud Testament, het Jesus nou ingeneem. Nou is my blydskap Jesus, nie die wijn nie, nie die alkohol, verstaan jy? Ja, ja. Timoteus sou verseker nie dronk geword het, ek maak sommer 'n grappie, hy het verseker het gedrink net vir mediese redes, dit is hoekom Paulus dit vir hom geskryf het. So daai gebruike van die maskers dra en als is absolute volsla snert. Dan beteken dat jy met jou hande weer 60 keer gaan was, al daai wette wat hulle gehad het onder die jode, wat arolos was, arolos, die 10 gebooie het Jesus vir Moses gegee, het dan gaan beteken dan nie weer als my nou terugkom. Onthou, daar was bijvoorbeeld die wet wat gesê het, jy mag nie in een landgoed twee gewasse plant nie. Jy kan nie in jou groentetuintje daar buiten aardappels en tomaties plant nie, is een gruwel in Godse oor, jy moet doodgemaak word. Jy kan nie in een landgoed twee gewasse plant nie. Jy mag ook nie denim en sy materiaal op een slag aantrek nie. Jy mag nie twee kledingstukke nie. Die rede hoekom die wette daar was, van vermenging, was God het probeer om sielkundig, hulle so sterk teen, don't mix, hierdie ander is Nephilim. En hulle mis die punt, want hulle dink dit gaan oor regtig, oor, hulle, want hulle word nie geesgelei nie. Dit gaan oor, God wou so thuisbring by hulle, dat hulle nie goed met mekaar moet vermeng nie, om eindelijk die rassevermenging te keer, want hy was bang, nie oor hy 'n rasis was nie,
omdat daar soveel Nephilim reëse en Nephilim bloedlijnen was, dat hulle die nasies, dus ek kom my ma altijd gesê het, God was wreed man, hy het vir die Israelite gesê, gaan in, gaan maak dood, man, vrou, kind, hond, kat, alles wat lewe. Dit is nie waar God wreed was nie, dit was omdat hulle al klaar experimente gedoen het, tot die dieren het die Nephilim bloed ingehaad. Hulle het so met die dieren seks gehad, hulle het was waaglike mense. En dit was verskrikkelijk vuil en vieslik, en hulle God wou nooit gehad het, die Israelite moet met die mense vermeng nie. Wat op die ouwe het toch wel gebeur het, nie, hulle deelt hom al vermeng. En, op, en dit is om Jesus ons kon vrymaak het met sy bloed. Jesus was een groot reddingswerk om doen, want die mense het God net die hele tijd ongehoorzaam. So ten spuite van hulle, jy kan maar vir hulle dit sê, jy kan vir hulle sê, ten spuite van die maskers en die afstand en alles, die het die mense toch maar met die Nephilim seks gehad op die ouwe einde en klaar vermeng. So wat probeer jy sê? Jy mis jou punt. Ok, nee, dankie, Paul, dat jy dit... Ja, ek is baie, baie blij jy dit gevra, Boeta, want dit is, weet jy wat, hulle is baie bezig om starig maar seker allemaal terug te bring onder die Torah en dan van die Torah waar hierdie se wette. Jy sal hoor, as jy met die persoon praat, hulle begin eerst Paulus afkraak, dan sê hulle Paulus was nie van die apostels nie. Intussen het Petrus Paulus as uitnemende apostel self bestempel. En dan sê hulle, eerst as hulle Paulus klaar begin afbreek, dan later aan begin hulle sê, Jesus was ook nie die Messias nie. Ja. Dan kom hulle met hulle, met hulle name, dat jy die rechte name moet gebruik, want God is blijkbaar doof. As jy die, hy sê, daar is krag in sy naam. Daar is krag in sy naam. Natuurlijk, daar is krag in sy naam. Nie die lettertjies nie, in die gees van sy naam. Die Bybel sê, God is gees. Verseker. Ja. Amen. Ja. So wat jy sy naam aanroep, of jy dit nou Jesu noem in Zulu, Jesu, of jy dit, wat is daar nog, daar is daar Jesus, in Engels, Jesus in Afrikaans, wat hy mense sê, Yeshua, dit maak die saakje, daar is krag in sy naam, as jy hom aanroep, weet dat jy roep hom, en hy reageer onmiddellik, of in een oomblik van een flash, nie, Ja. Wel, ek wil net, om hierby aan te sluit dan nou weer, van hierdie was, ander was, en ek weet nie, jy moet in quarantaine gaan, maar daar word specifiek praat die Here van my laatste siekte in Leviticus, praat hy van, dit was die procedure wat gevolg moet word, wanneer een persoon my laatsheid het. Nou, volgens jou, of hoe sy sal jy interpreteer, sal my laatsheid alle siektes insluit, of is het specifiek melaatsheid, die siekte melaatsheid, melaats. Want hulle sê daar so, of die woord sê, ja, die tekstvers gee hy aan daar, en ek is nou nie sê, ek sê, Leviticus, ek dink die twee of iets van die aard, ons gaan dit gaan opkyk, maar daar so staan specifiek vir melaatsheid, is dit die procedure en goed wat gevolg moet word en so. Broer, een van die procedures moet melaatsheid was, as jy na by die persoon kom, dan was die melaatse verplig volgens die wet om sy hande te klap. Hy moet sy hande klap om vir jou te wees, ek het melaats, bly weg van my af, dis mos logies. As jy so melaats het, gaan jy mos dan nie aan hom vat en siektes optel. Ja, verseker. Ja, so jy gaan jou afstand hou en alles, hulle is simpel, hulle haal het uit verband uit. Heel te wel uit verband uit. En Jesus het dan gewoon aan die melaatses gaan raak. Jesus het gesê, jylle sal in my tyd, jylle sal groter dinge doen as wat ek gedoen het, en hy die melaats is opgetel, en dan is daar soveel getuienisse van predikante, wat gaan uitreikingswerk doen het, ek het die mooiste story, nou onlangs in Suid-Amerika, het hierdie predikant daar gaan preek, hy het net onder die melaats gaan werk, en hy het hulle gewas, hy het met hulle gewerk, sonder vrees, en op die ou einde is hy toe aan melaats dood, en toe het Engeland gevra, hulle soek sy lichaam terug, man is die van die groot predikante, soos hierdie wat ek hier so het, hierdie, wat is hierdie bekende name, nie Darby nie, maar Albert Barnes, een van hierdie groot bekende, John Wesley, ek weet nie wat, hierdie van so groot, John Jill, al hierdie groot name, hy was een van hulle. Nou, toe die Indiane, die rooie Indiane in Amerika, toe het hulle gevra of hulle net sy hand kan hou, die hand wat altyd aan hulle geraak het, en hulle genees het, of hulle sal sy lichaam opgrauw en terugstuur Engeland toe, maar kan hulle asjeblief net sy hand hou. Dit is nie prachtig nie. Fantastisch. Voorbeeld wees. So nie, hulle probeer op 'n godsdienstige manier hierdie boosheid regverdig. Hulle is baie crafty, hulle gaan baie slim en mooi te werk daarmee. Jy moet onthou ook, die virus is nie 'n aansteeklike ding nie.
Nee, natuurlijk word veroorzaak dier die G5 ja. syne, wat ja. aankom. Maar kom ons onderstel, hulle het ja. moet hierdie, terwijl hulle nou die, die licht spuit, hulle spuit die licht verseker, dit is daar sorgende ja. bewijse nou, ons kan sien, die lijne, die poon ja. sê, ja, maar dis wanneer hulle die petrol, dit is nonsens, die lijne kruis, hoekom sal een vliegtuig so oorvlieg, en dan dit doen, en dan so oor ja. weer oor, en nou vlieg hulle baie in die nacht hier by ons, dat ons dit nie kan sien nie. Ja, so, dis waar. Die ding wat ek vir jou wil sê, oor die merk, ek het nou afgedwaal met die vliegtuie, is, o ja, kom ons onderstel, hulle gooi een baie, baie gevaarlike siekte, wat aansteeklik, hoogst aansteeklik, hulle 10-10 en ook gaan doen. Ek glo meter tyd gaan hulle allerhande kom, hulle wil eers sê, jy moet Jesus verloon. Hulle wil eers sê, jy moet die merk, gaan hulle meer mense doodmaak. Hulle soek die verloon, want hulle wil, Satan wil vir God wys, hy staan in die tempel en hy is God. So, dit is wat die Bybel sê. So, as hulle die siektes gooi en goed, ja, dan is het ons logisch dat jy moet wegblijf van ander mense af en apart wees. Maar hulle begin ons al voorbereid vir dit, en hulle ach, al die bedrog. Ja, so maar ek sê, ek en Annelie praat so vanmiddag, toe sê ek vir, jy weet, dit, hierdie kyk nou net hoe slim is hierdie Satan nie, want hy weet dit staan in die Bybel, hy weet dit staan daar, nou sal hy die gedeeltekies gebruik, om van die mense nou te probeer oortuig, dit is nou van toepassing wat ons nou hier, wat ons, maar dit staan nou al in die, dit staan, dit kom uit die Bybel uit, dis hoe crafty hy is, dis hoe crafty hy is. Crafty, ja, dit is Satan sy modus operandi daar, om hier so te mislei en te... Hy is crafty, verskrikkelijk soos 'n slang, hy is so versigtig en so skelm, hy weet net wat knoppies om te druk, waar... Verseker, absoluut. Maar geloof my, die mense wat vir dit gaan val, is nie geestgelei nie, want as jy geestgelei is openbaar, die hele... Dadelik as jy dit lees, dan sien kyk hier die gemors wat hulle nou mee uitkom. En dit is scary. Maar ek so blij, ek weet, jy het dit genoem, dat ek het kan bespreek, dat ons dit in die oop te bring, want ek sal eindelijk net een stukkie van ons gesprek uitsny, en het net morgen op die groepe deel ook. Ja, want dit het rarig waar kort dan krijg jy van ander bronne en goedes krijg jy nou weer die selwe ding die jy weet. En toe ek het ook die boodskap. Praat, laat ek net met jou hoor wat jy weet. So bly jy dit opgehaal, Boeta, baie dankie, baie dankie. Nee, plus dis recht. Ja, Satan is met baie groot bedrog. Die hele groot ding wat ek vir julle wil leer vanavond, of wat ek vir julle wil thuis bring, is Satan is een kerk, man. Hy is een kerk, man. Ja. Asjeblief, jy het baie duidelik. Satan is een kerkman. Moet nie om op ander manier sien eerst nie. Hy is wild, hy is in al die kerke, oor die hele wereld, oor as nou. Hy is een kerkman, en jy weet hoe hy dit recht kry om al die dienste. Ek kan dit nie glo nie. Weet jy, ja, ek so een paar jaar terug, as iemand dit van gesê het, hierdie ou is mal, hy sê die duivel is nie kerke. Ek so dit nooit geglo het nie. Ja. Dat hy sal lees en bid saam jou en saam al hierdie heilige voorkoms hou, alles, demone uitdryf, siekes gesond maak, en Jesus sê voor die troon vir die mense wat gevul is met hom, gaan weg voor my oor, julle bewerkers van son. Ken jou nie, ja. En hulle sê, Here, ons het siekes gesond gemaak, he. Yeah. Louis het ons daar oor op na die dag een baie mooi boodskap op die groepie gedeel, op die gebedsgroep, oor hierdie inwoning van die demoniese geest wat jou help om die siekes gesond te maak. Want baie mense roem verskrikkelijk daarop. Ek het vir hierdie ou gebid en hy het gesond geword, jy weet dan roem hulle, jy moet in elk geval eens roem, want jy kan die mense gesond maak. Dit is die heilige geest van God wat dit doen. Die kracht is goed. Amen. Here verander die atmosfeer. Hy verander die hele atmosfeer en hy kan enig iets skuif. Verstaan jy, hy kan nie die mens hier rondskuif, hy kan molekules en alles rondskuif soos hy wil, so hy kan een sieke onmiddellik gesond maak, maar dis hy nie, jy nie. Ja, verseker. Amen. Mense wil so graag kantoor. Ja, ja. Abracadabra. Ja, die verkeerde abracadabra. Ja. Die rechte ene is om Jesus' woord te spreek. Ek wil ook iets vraag. Yes, natuurlijk. Jy het eendag gesê dat Amerika speel nie eindelike rol in hierdie eindtijd nie. En die feit dat klink vir my Biden nou hierdie
hierdie verkiesing gewen het, wat sê jy is nou die volgende ding wat nou gaan kom? Gesa, daar was geen verkiesing nie, my skat. Daar was geen verkiesing nie. Hulle het 'n verkiesing gestage en Donald Trump is deel daarvan. Waar is jou wildste drome by die publiek dit reg om die presidentiële Withuis te storm met wapens en binnen te gaan wat hulle vandag gedoen het? Waar? Ja, dit was gelijk. Die sterkste land in die wereld wat, ja, het is so ridiculous, nee, dat het alle verstand te boven gaan. Nou wil ek vir jou bysê, waar in die geskiedenis het die sterkste die wereldleier land bedrog met die verkiesing kon toelaat. Dit is nie 'n African banana staat nie, maar nou gaan het so, en die mense val vir dit. Hulle val dit, hulle geglo dit. Donald Trump en Biden is deel van dieselfde span, hulle doel is om anargie te veroorsaak, hulle gaan die Amerikaanse mense by die duisende uitwis, en hulle wil dit doen, hulle is kop in een mis met China, hulle het groot gedeeltes, hulle bly sê China is die vijand, hulle leeg, leeg, en hulle gesels, Sissa, luister mooi, Jesus sê, ek kom oorlog voer teen die konings van die aarde, dink jy, hy praat van 'n paar Afrika-leiers, ek glo nie, hulle kan eers hulle vliegtuig vlieg nie, hy praat van hierdie groot moonthede, hy praat van China, Amerika, al hierdie mense, Rusland, Jesus kom oorlog voer teen hulle, want hulle misbruik hulle eie mense, hulle lieg vir ons, ons is die offers, hulle gaan nou daar bo in Iran, gaan hulle oorlog voer, weet jy dat Iranse regering vol vrymesselaars sit, hulle gaan mense se lewens offer as 'n bloedoffer aan Satan, hulle is allemaal Luciferians, hulle gaan 'n oorlog daar bo voer, hulle gee vir ons hierdie hele, weet jy hoekom doen hulle dit, weet jy hoekom moet hulle ons flous, want is ons seuns wat in die armies veg, dis ons seuns wat die vliegtuie vlieg, dis ons mense wat die oorlog voer, ons kinders, so ver moet hulle ons soveel bedrieg as wat hulle nog kan, want hulle het ons nog nodig, tot hulle robotte daai goed kan inklim, so hulle moet die mens nog onder die leen hou, en hulle hou ons onder die leen, dat daar oorlog is tussen die land en daai land, is glad nie, hoekom kom Jesus dan teen hulle allemaal oorlog voer, want hulle is allemaal kop in een mis, die Bybel sê nie, Jesus kom teen sekere konings oorlog voer nie, die Bybel sê, Jesus kom oorlog voer teen die konings van die aarde. Ja, beseker. Wow, dit is nou openbaring vir my. Weet julle, bety daaraan, luister ek die nuus, dan dink ek, nie, ek is verkeerd, dit kan nie wees nie, hoor hoe opreg klink Trump, en hy praat met soveel emosie, maar dan onthou ek die wrestling match, waarin hy gespeel het, waarin hy ekter was, so ruk terug, waar hy die ene oog gegryp en gegooi het, ach, asjeblief, Donald Trump's rug kan het nooit vat. Dit was definitief een stage. Ja. Alle stage, alles. Satan, stage. Onthou julle, Oene, julle sal nou nie onthou nie, ek het in Tannie Leonora was op die foon, en ek was bezig om 'n video saam te stel, oor iets van die duivel, en ek soek toe, die bedrog van Satan, ek het in Openbaring 12 gelees, waar hy sy ster, 'n derde van al die sterre, wat engele is, beteken, uit die hemel uit neergewerp het, die Bybel praat van sterre, het was nie planete nie, het was engele, as jy moet gaan kyk, bykie Openbaring 12, gaan doen een studie, toe het hy hulle uitgegooi, en toe daarna is hy eers uitgegooi, en toe sê die engele, weg is hy die groot aanklaar van ons broers, die broers wat hy die hemel uitgegooi het, al klaar, nie van hulle weer daar oorgeblij het, nie van die wie uit is, die weg uitgegooi is. En sy grootste klag teen hom was, dat hy die aanklaar was van die broers. So Satan se grootste job is aanklaar. Ek soek toe een klomp Griekse verklarings van die accuser en van Satan als, en hier kom ons uit die hele tyd, die dier, die beast, die dragon, excuse, Satan die dragon, daar in Openbaring 12 staan, die draak, die dragon, het met sy stert een derde van die engele gehak en uitgegooi, gaan soek die woordjie in Grieks dragon, dit beteken iemand wat 'n show gooi, iemand wat jou entertain, een dragon is nie een draak, moet groot neus wat rook blaas nie, dis wat hulle vir ons geleer het, is glad nie, die dragon is 'n entertainer, hy vermaak jou, en toe ek vir haar sê dragon, en ek soek dragon, hier kom al die drag queens op,
En ek sê jou, en kyk as jy wil skrik, die draak kan rook blaas, jy sal nie eens hardloop nie, maar as jy die drag queen sien, hardloop jy. Daai wenkroue. Ek moet vir julle die prentjies, ek moet vir julle die prentjies wys. Jy skrik, ek sit hier so in. Hulle is lelik. Toe besef ek, wat is die drag queen? Want jy sien die drag queens verteenwoordig die vermakerigheid. Satan vermaak allemaal. Dit is hoe hulle die kinders beïnvloed by die skole om die drag queens vir hulle te laat klas gee. Dis eintlik die draak. Die draak. Mm. Die klas is die Satan. Ek hoop julle kan hoor wat ek sê in die gees hier so mense. Yeah. Drag queen is net 'n drag queen nie. Ongeag wat in daai persoon se lewe gebeur het, ek verwerp nie die persoon nie. Dis soos enige sondaar. Ek verwerp ook nie 'n drug addict nie, ook nie 'n alkoholist nie, ook nie enige iemand wat aan sondigheid gelewer is nie. Ek verwerp die gees wat in hulle aan die werk is om hulle daai dinge te laat doen. En daai mense word gebruik deur Satan magtig. Hy is die entertainer. En dit is hoe die hele Amerikaanse regering gebaseer is op Satan se showbiz. There's no business like show business, I know. Ons nooit kon droom, iets wat vir ons so aantreklik en mooi is, is eintlik alles net van Satan af. Van Satan af. Sure. Weet jy om te act, acting is 'n leuen. Jy gee iets voor, nou sê hulle maar is om 'n voorstelling te maak. Jesus het dan gelykenisse vertel, daar is groot verskil tussen gelykenisse en vir 'n mens om 'n akteur te wees. Die akteurs, die goeie akteurs, wat jy mee gaan, wat hulle mee onderhoud gevoer het, sê, iets trek in hulle in, hulle word daai karakter. Ja. Daai ou wat verskyn, woordenaar was, sê, ek het gevoel of ek bloeddorstig was. Daai demoon trek in. Ja. Vraaf dan die Leonora, ek sê was op die foon toe ek sit in die goed maak en ek sê vir haar Moekie, sê gaan nie glo wat hier voor my, ek het koue rillings. Ek sê vir ek het goose pimples gehad toe daai drag queens opkom. En daar staan dragon, drag queen, alles staan so by mekaar, showbiz, entertainer. En die doel van die slang, hulle het ons daai ding wat hulle so blaas op die dingetjie, dan kom die slangetjie so op. Julle daai, ek kan nie onthou wat noem hulle dit, is om 'n slang te mesmerize of iets kon sê. Maar onthou julle ook die in daai boekie Jungle Story, het die slang die hele tyd vir die ouetjie gesê, "Look into my eyes." Dan sê die ouetjie, "No, I won't." Dan sê hy, "Why won't you look into my eyes? You will become like me." Ons het nooit geweet wat hulle vir ons wys nie. Satan het openbloot vir ons gewys waarmee hy besig. Hy het ons geëntertain met Hollywood. Hy die hele wêreld aan homself onderwerp. En nou gaan hy opstaan en homself God verklaar in hierdie tempels, hierdie liggame van Christene. Sibie se kant. Wie praat nou? Ek. Die mic was sag. Is jy Loretta? Ja. Ek sê die Sibie. Ek sê die Sibie se kant. Ja. Dis so skokkend, julle. Dis baie skokkend. Ons mens is ja. Die helfte waaraan ons blootgestel is al die jare nie. En nou hier reg voor die einde, nou leer ons hierdie dinge en ons kom dit agter. Prys die Here. Dankie Here. Kom ons bid saam. Dit raak laat. Julle wil seker gaan slaap. Dat klaas dat enige iemand net invaan saam bid. Ons dierbare Here, ons dankie dat ons in U naam kom vergader. Dankie dat U Gees ons lei. Here, dankie dat U ons waarheid belangriker laat ag as enige iets anders. Want waarheid is Jesus. U sê, amen. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Ons kan nie sê ons Jesus lief en alleen voorstaan of goedkeur nie. Ons moet altyd waarheid praat, al is die koste vir ons onbetaalbaar groot. Al die hoogste prys wat ons kan betaal, is om hierdie lewens van ons nou af te lê. En ons is bereid om dit te doen vir waarheid, vir Jesus. Want Here, eintlik kan ons nie doodgaan nie. Ons sit klaar in die hemelse plekke. Al wat hulle kan wegvat is die vlees wat in elk geval weggevat word. Almal word oud te gaan dood. Ons is nie meer bang nie. Ons kan nie meer bedrieg word nie. Ons kan nie voor gelieg word nie. Ons kan nie 'n appel voor die neus gehou word en gesê word. Daar lê vir jou 'n wonderlike toekoms voor nie. Ons weet die lewe het nie 'n toekoms nie, is te kort. 'n Asemteug kan nie 'n toekoms hê nie. Maar die ewige lewe by U in die koninkryk het 'n toekoms. U is die toekoms. U is die ewigheid.
en ons gaan by u wees tot in alle ewigheid, Here. Dit is toekoms. Daarom wil u nie, ons moet op die vlees fokus nie. Daarom sê u vir ons, julle is nie burgers van hierdie wêreld nie. Julle is burgers van 'n ander koninkryk. Kyk op. Kyk na God, kyk na Jesus. Ons haal ons oë af, Here. Ons soek nie hulle health ID nie, ons soek nie hulle inspuitings nie. Ons soek nie hulle gunsties en gawes nie. Amen. Hulle staatsgeldjies nie, ons soek niks van hulle nie. Ons sal vrek van die honger. Ons het niks nodig van hulle nie. U is met ons. U sal ons vul. U sal ons bewaar. U sal ons versorg. Here, die kraaie sal vir ons kos bring as dit u wil. Is niemand sal kos keer by ons uit te kom as u dit vir ons stuur nie. Ja, Here. U is bereid om ons huis toe te laat gaan. Gaan u ons saggies laat gaan, Here. Al dink hulle dis kom afkap, al probeer hulle sê hulle gaan ons met 'n lemmetjie in stukkies opsny, haal u ons uit nog voor hulle begin. Ons sal saggies gaan ongeag hoe. Of die wegraping en of die dood is, ons is u kinders en u is 'n pappa. En u het gesê ek is 'n beter pappa as enige aardse pappa wat jy ooit kan wil hê. Ons maak daarop staat. Want Here, u is nie 'n God wat lieg nie of kan lieg nie, want u is te volmaak. En u het gesê julle aardse vaders weet om vir julle goeie dinge te gee. Hoeveel te meer sal ek nie? Dan weet ons mos, Here, ons kan maar laat hulle saag, ons kan laat hulle buitelkap, ons kan laat hulle doen wat hulle wil. Ons pappa sal nie toelaat dat ons seer ervaar of pyn ervaar. Ja, Jesus. Halleluja. Jesaja was in middel deur gesaag, Here. En die boek, The Ascension of Isaiah, sê, hy het gesels, hy het gepraat, hy het die hemel geopen gesien, en daai boek, wat nog in die Oude Testamentiese tyd geskryf was, sê Jesaja, ek het die Vader en die Seun en die Heilige Gees gesien. Oh. Ja, Here, wat 'n wonderlike boodskap vir ons. Dankie dat u hierdie geheimenis so aan ons geopenbaar het. U het gesê, u gaan, en u het gesê in die laaste dag, en u baie dinge bekend maak aan u kinders. Ons loof u daarvoor. Here, help ons, elke een van ons op hierdie groepie. Help ons, Here. Ja, Jesus. Help ons om uit ons lywe uit te kom, uit hierdie liggame uit, Here. Help ons om te sterf. Ja, om heeltemal dood te gaan, finaal. Nie net ek nie, nie net wit koppies aan die buitekant nie, nie net 'n uiterlike gedaante van godsaligheid en afgestorwenheid nie. Here, laat ons net dood gaan in die vlees. Ja, Here. Sodat ons in die gees kan lewe en daai oorwinning wat u al reeds vir ons gegee het deur die Heilige Gees kan begin voel, want ons is al klaar gesetel saam met u in die hemelse plekke, sê u woord. Amen. Ons het saam met u uit die dood uit opgestaan. Ons het uit die dood opgestaan en u sê dit is deur ons hoop, hierdie geloof wat ons in u het, het vir ons lewe gegee. Niemand en niks kan dit wegvat nie. Amen. Daarom sê ons vir u dankie. Here, dankie dat ons kan weet, ten spyte van hoe bleek die ou prentjie lyk, en ten spyte van hoe ou Satan en almal dit so geniet om ons te dreig en die Christene se lyf te jaag, is u die God wie die finale sê oor absoluut alles het. Amen. Daar kan niks gebeur as u dit nie goedkeur nie, Here, en wat u goedkeur. Amen. Al elke persoon wie in die hemel opeindig tog verstaan. Paulus sê, ons kyk in 'n spieël soos in 'n raaisel. Ons ken net in dele en ons sal eendag alles ten volle verstaan. Ons hoef nie nou gypsies die toekoms uit te lê nie. U het nooit vir ons bestel om die toekoms uit te lê nie. U het nooit gesê ons moet almal voorspellers wees van die toekoms nie. Daar's 'n fyn lyn tussen 'n gypsie en 'n profeet. En elke tweede persoon probeer 'n gypsie wees deesdae. Elke tweede persoon wil uitlê watter dag wat gaan gebeur môre. Wat lê voor die dag van môre? Here, vir ons lê daar Jesus voor in die dag van môre. Ons was in die dag van vandag. En dit is soos wat u vir ons sal wees in elke dag wat kom. U lê vir ons voor en dis vir ons oor genoeg. Amen. Want daar is niks anders in die toekoms as Jesus nie. U is alles. U is alles, Here. En alles is in u. En as ons in u is, dan is ons ook in alles. Dan is Jesus vir ons alles, die Alfa en die Omega. Ons opstaan en ons gaan slaap. Ons loof en ons prys u. Ons het u so lief, Here. Ons het u so verskriklik lief. Vergewe ons, Here, vergewe ons. Ons kan nooit genoeg
vraag vir vergifnis nie, want al is ons gered, al is ons wedergebore, al het ons deur geloof in die doodheid opgestaan, is ons nog in hierdie vlees wat Satan so aanhoudend teen ons probeer gebruik. Bly ons stryd, Here, hardloop ons wedloop, soos Paulus sê, en hou ons aan hardloop. Veg ons, Here, Paulus sê, dis 'n stryd, hou aan die goeie stryd stry. Ons weet wat die uitkomste is, en ons weet wat die wenpaal is, en dis Jesus. Amen. Bid in die kosbare naam, amen. Amen. Ja. Paul, kan ek nie? Askies, askies Paul. Sorry, ek gaan te lekker, ek dog, hier gaan nog iemand bid. Nee, askies, ek is jammer. Jammer, as het jy, ek het nie, ja. Nee, maar Paul, ek wil net graag iets gevra, jy weet nou ook met die Damascus story wat nou ingeval word daardeur Israel, ek wil net graag, miskien as jy vir ons daar nou op een volgende geleentheid of een boodskap of iets ook net stuur, en in verband met die, die gebeure wat daar nou plaasvind, en hoe die woord vir ons dit duidelik verklaar. Ek wil julle 'n mooi ding daaroor saamstel en dit aanbied, maar wil jy sommer net vooraf sê, net soos wat die die Here praat van Jesus, breek die sewe seels, daar's die sewe trompette, sewe seels en sewe bakke, nê? Nee? Seels, ek kan nie die volgorde nou onthou nie, is ter mekaar. Is dit die sewe trompette, dan die seels, dan die bakke. Maar hulle oorvleuel mekaar, hulle oorvleuel. Nou sê die mense, ons moet nou wag vir hierdie volgorde, Damascus, dan dit, dan dit, dan dit, hoekom? Waar sê die Here ooit in die, waar sê ooit het gaan spesifiek in die volgorde gebeur? Ja. Het ons al klaar by die merk begin, en ons het gedink die merk gaan eers wees na alles, begin ons by die merk, en niemand kan stry dat hierdie die merk is nie, en dit is my die aanduiding, dit het my weggevat van die, ek was ook op die, eers die, dan die, dan die, En toe wys die Here, nee, dis alles dinge wat in die eindtye gaan gebeur. Jesus het al die eindtye, Jesus het nie gesê, o, eers gaan dit gebeur, dan gaan dit, dan gaan dit, dan. Hy het gesê, pas op, dat niemand vir julle verlei nie. Heel eerste dit genoem, beteken nie, dit sou heel eerste dit gebeur nie. Hy het net gesê, pas op, dat niemand vir julle verlei nie, want baie mense gaan opstaan en sê, ek is Jesus, en hulle is nie Jesus nie. Nou sê allemaal, dit begin by die groot bedrog. Nee, die groot bedrog is al jare aan die gang. Ja, baie lang al. En dan, daarna, dan sê hy, dan vraag hulle vir hom, wanneer gaan al hierdie dinge begin? Dan sê hy, dit sal nie gebeur voor die groot wegval nie. En die groot wegval het eintlik wys hulle met statistieke aan die 1960s begin, toe Elvis Presley begin rock and roll sing het. Navorsing toon dat die vrou toe uit die kas geklim het en besef het, sy het haar eie seksualiteit, sy hoef nie die man onderdanig te wees nie. Julle kan hierdie gaan navors, ek het dit in sielkunde al geswat, toe ons sielkunde gedoen het. Die vrou het uit die kas geklim en besef, ek het my eie regte, ek is 'n vrou, ek het ook 'n begeerte, en ek kan 'n man vang as ek 'n man wil vang. Wat 'n nonsens is hierdie van my ouma en my ma, wat sê, 'n vrou mag nie 'n man jag nie, nie die mans mag jag. Toe die hele ding begin omdraai, daar die rebellie begin. En met die rock and roll era, wat onthou die ou mense toe gesê, oh, dis duivelse muziek, en ons het nie, funny, too for the show, ons het nie gedink nie, ons het ons was alles te nice, en nou, vandag luister ons hierdie goed wat hulle nou hoor, en sê, oh, satanies, satanies, ons wil dit nie hoor, en eindelijk was Satan toe al besig met hierdie proces waar ons nou is, ons is nou op closure time, Dit gaan so vinnig verby gaan. Nou worry hulle oor die gog en die maagog en paase gog en al die dinge by die Here. Al hierdie goed gaan gelyktydig. Dis alles besig om plaas te vind nou. Dit gaan alles binnekort in plek val. Ek kan nie sê, want ek is nie 'n gypsy nie. Maar hulle, ek wil nie sê profeet nie, want die meeste profete is gypsies. Hulle dink hulle is profete, maar hulle probeer die toekoms heeltyd uitlê. En die Here het nooit vir ons bestel om die toekoms so uit te lê. Hulle praat, hulle probeer hierdie goed uit verwantheid haal. Hulle, dit moet nou eers gebeur, en dit moet nou eers volgende gebeur, en dit moet eers, Daniel het gesê, ek sien daar kom 'n ding in die see uit, en dit gaan dit, en ek sien dit kom uit. Hy het nie gesê, derdens kom maar 'n ding uit nie, vierdens gaan dit gebeur nie. Hy het al die goed beskryf, en hulle het so in volgorde geskryf, maar gesê, dis die volgorde. Ja, dat maak sin. Ja, gaan kyk, julle gaan agterkom wat ek sê, daar is die noodwendige, ons weet nie wat die volgorde is, en dis Paulus se raaisel, die dinge gaan gebeur,
hierdie oorlog gaan gebeur en het gaan alles plaasvind, maar wat steken as all by surprise was die merk van die dier, ons het dit nooit verwag nie. April maand, toe hulle vir ons sê, bly in julle huise, sit julle maskers op, toes ek geratel tot in my murg. Toe dink ek, Here, ek weet die wegval het plaasgevind, maar die maskers is nie gedoen nie, die tempel is nie gebou nie, dit kan nie wees, ek het dit gebots. Nooit meer die derde tempel is ons lichaam tot Jesus Christus het aan my geopenbaar het nie. Nou, dit is baie net. Ja, en maar gaan kyk, dit is deeltemaal bybels. Ja. Hy het gesê, hy wil omkruisig, ek is die tempel, ek is die hoeksteen. Hy het gesê, allemaal ja. En in 2 Petrus sê hy, ek lig, ek reis julle op, lewende gebouwstede in die tempel van God. En nou kan jy sien, hoekom wil Satan die tempel beveil, en om met DNA goed inspuit wat om verander, en dan sê, ek is God, want hierdie tempel gaan syne wees, ons gaan hom gehoorsaam, ons gaan doen wat hy sê, as ons hy inspuiting vat. Jy sien, dis wat hy mee bezig is, want die hele wereld dan bid om al klaar. Die mens is mal oor Satanse wereld, as jy net gaan kyk, shopping, en jy weet al die dinge wat die mens hulle mee bezig hou, is al, baie oppervlakkige wereldsgoed. Nee, jylle moet, ons moet baie versigtig wees, daar is verskrikkelijk baie mense wat openbaring uitlee, en hulle allemaal leer het verskillend uit, want hoekom, hulle het nie die heilige geest leiding daarin, daar is seker van hulle wat deeltemaal reg is, ek weet nie, maar dis nie waar het gaan nie, dit gaan oor ons is die weg voor die voet van die wegraping, en dan die groot verdrukking is hier, ons weet nou nie, daar het een vrou vir my gestuur, een boodskapie, toe skryf sy, onthou jylle die September, September the 17th, wanneer was die teken in die lig, 19 September, wanneer was het, 2017 die, September, is het 22ste September, Ja. Hai, jylle. Ja, is nou 22 September, hy teken in die lucht. Oh, 21ste. Ja. Ach, kom my daar. Kom my, het jylle in my pad. Sy wil hier onder my voete lewe, en ek het net na die bietjie spasie van my voete, en hy leer die hond aan, en my voete boopas sit. Yes, hulle wil nie skuif nie, hulle wil net so na, as moeilik aan my lee. Is dit hoeveel September, hoeveel 21? Ja, ek dink so, ek praat om die correctie, maar ek dink dit is seker nie belangrik nie, dis die idee wat tel. Ja. Sy sê, toe die teken in die lucht was, dink sy, die val, onthou dit was baie vredevol, Trump het president geword, en hy het al die wonderlijke dinge beloof, en hy het gegaan, hy het al die Arabiese lande achter Israel opgelaan, hulle is achter Israel opgelaan, die United Arab, die Emirates, die United movement het gesê vir die ander, as jylle nie wil instem nie, gaan ons teen jylle begin optree. Jylle sal achter Israel inval. So dit lyk van, dit het alles al klaar in plek geval. So allemaal wacht nog steeds vir een groot vredesverdrag, wat vir 7 jaar verklaar gaan word. Hulle verwas met sy feit nou die 7 jaar. Dit het al klaar begin. En ek dink daar is nog 3 jaar van het oor, dan gaan die groot oorlog uitbreek. So ons het gedink, ons begin nou, en 8 jaar van nou af is alles voorbij, ons is daar al klaar in die helfte. Dis wat sy sê. En waar, toe begin ek dink aan wegraap. Jy sien, hierdie hele ding van die merk van die dier, het alles omgekrap. Toe dink ek, hoekom juist moet die wegraping plaasvind voor die 7 jaar begin? Jy sien, ons het Daniel's 70ste week baie letterlik opgeneem. Want ons het gesê, hy wie weerhou moet eers onttrek word. Nou wie het gesê, hy word onttrek aan die begin en nie in die middel nie. Sien jy, dit al klaar. Hy wie weerhou in die kerk. Sien jy, ons kan nie met sekerheid sê, hy moet in die begin nie. Ja, daar gaan mense kom en vir jou antwoorde gee, hulle gaan goed in die Bybel uit aanhaal, maar hulle gaan dit nie kan bewys nie, dit is nog steeds nie bewys nie. Dit is een assumption wat jy maak. Dit is alles ons allemaal maak, assumptions. Ons kan nie een concrete bewys gee nie. So myne is een siening, die ouster is een siening, die ouster is een siening. Die enigste siening wat ons moet is Jesus Christus. Ons moet weet, ons gaan geweet, ons gaan weggeraap word, en ons moet nie worry hoe die procedure gaan wees nie. Ons moet bereid wees om hierdie lichame neer te leen, af te leen. Ja, dit is het belangrijkste. Het gaan ons nie baat om openbaring te kan uitleen of om die toekomst te weet. Ja. Ek dink die Here wel gehad het ons om die toekomst weet nie, want het is baie lelike dinge uitgesê. Julle bid vir die dag van die Here, julle vraag dit moet kom, julle weet nie waarvoor julle vraag nie. Dit gaan een verskriklike tyd wees, soos die wereld nog nooit gesien het nie.
allemaal bid nie. Ja. Die wederkomst kom, o Here, bring die wederkomst. Hy sê dit in die Bybel, julle vra dit, julle weet nie waarvoor julle vra nie. Gaan een vrees. Ons bid vir die wegraping. Ek weet, Boeks, ek ook al aan mekaar, en ons roep nou erg. Ons roep nou baie erg. Ons roep erg, want ons kan in die geest voel, dit vir die ander mense, dit is in aardig, die mense ry werk toe, hulle gaan doen shopping, hulle is glad nie waar ons is nie. Hulle voel nie wat ons voel nie. Niks. Maar Paul, ek wil net sê, die epidemie sal verby gaan, alles sal weer terugkeer na normaal toe. Ja, hulle gaan weer daai tipe van die epidemie, praat ek nou van in aanhalings. Pandemie. Ja, die dwaling van 2 Thessalonicense 2, ek sal hulle oorgee aan 'n groot dwaling, sodat hulle die leuen sal glo, omdat hulle die geregtigheid nooit lief gehad, die waarheid nooit lief gehad het nie. Daarom gee ek hulle oor, want hulle het Jesus nooit lief gehad. Hulle het gesê, hulle glo in hom, hulle het hom nooit lief gehad. Ja. Yeah, nou het hulle allemaal uitgelever. Ja. Yeah. Te laat, dus goodbye. Uiteindelik het nou die aanvraag hulle gesê, en omdat God Alfa en Omega is, weet hy precies, wat er siele gaan die 2 getuies na die wegraping nog inbring, want hy gaan nog inkom. Hy weet wie hulle is. Hy weet wie hulle is, wie nog gaan inkom in die ark, en hy gaan nog inkom. Hy gaan nog baie mense gered word. Wat weer gevraagd, Loretta? Nee, ek wou net gesê, een van die grootste misleidings, wat die meeste moeilikheid is in mense veroorzaak het, was Trump. Want allemaal het, iemand gesê het, ja, hulle het allemaal gedink, hy is die verlosser van alle. En weet jy, hy gaan die christene red, en allemaal hang hom nog steeds aan, en sê, ja, as hy steeds. Maar net, ja. En weet jy, die aand, hy verkiesing, eindelijk met die aanloop, die Here my al gewaarsku, die aand toe hy verkies is, kyk ek, en die Here sê vir my, moet asseblief nie, laat hy jou flous nie. En ek begin dink, Here, maar, ek voel of ek verkeerd is, hierdie ou, hy klink hom so reg, en so dierbaar, en alles wat hy sê, is net perfect, spot on. Hy gaan alles reg ruk, en hy sê, hy gaan weer godsdienst in die skole terugbring, maar Luciferianisme is ook terug in die skole, Boeddhisme is ook terug in die skole, sien jy, al die godsdienst is terug, want hulle wil nie die godsdienst ontslaving raak nie. As jy Albert Pike se boek gaan kyk, sê jy, sien, Albert Pike sê, hulle moet tot die atheïste uitwis, want die atheïste gaan nooit in Lucifer wil glo as God nie, want hulle glo nie in God nie. So hulle soek godsdienst terug in die skole, want Lucifer moet aanbid word. En dit het die Here dadelik vir gesê, toe hy sê, ek bring religion terug in die skole, toe sê die Here, dis vir Lucifer, dis vir die vals Messias. En wie jy selfs nou nog, as ek na hom luister as hy praat, en dink ek, Here, dit kan nie wees nie, kan hierdie man so goed, hoe kan hy sy eie mense bloed vergiet, uitverkoop, en dit moet soveel mooie woordkies, en hy doen dit. Hy offer al die mense levens op. Hoe kan hulle die Withuis vandag ingeval het? Hoe is dit moontlik dat die grootste, sterkste land, dink jy, China, wat tweede grootste is, of ek weet nie nou meer nie, dink jy, julle gaan enigszins enig iemand gaan na by die leier van China kom, en daar gaan inbreek by hulle, ach, kom aan, het julle army gesien, dink jy, iemand gaan inkom in die presidentiële gebouw in, nie eens in 1000 seemuil gaan hulle een rocket kan inskiet daar nie, want hulle het sensors wat het optel, hulle gaan nie na by hom kan kom nie, waar breek hulle nie, in die Withuis in, dit klink soos hy hofsaak hier onder in Suid-Afrika in die Vrystaat, waar hulle die hof ingebreek het, dit klink so, hulle, dit is letterlik so. Ek het die foto's gesien. Hoe hulle daar ingegaan het met die ou vlag nogal, nee. Net soos die 4 kleer wat hulle hier uitpluk. Dit is dieselfde mense wat achter al hierdie goed staan. Die mense wat wil teruggaan na die Torah toe, na die 7 Noahidiese wette. Hulle die ou, wat het jy die vlag genoem van Amerika, wat het hulle genoem? Patriots of wat? Patriots. Hulle daai vlag, julle weet mos daai pers vlag, hulle het hom, hulle daai vlag gebou, ag in die hoor van sê ek in die gebou, dit gaan seker hier ook gebeur, hulle het om daai thuis, ek kyk dit, ek dog nou, waar was Trump,
Hy het sikkel om doodgesit en lag in een van die vertrekke op 'n closed circuit TV. Hy en Biden. En gesê, hoor jy ouwe, sê hoe lekker werk hierdie ding. Jees, hierdie mense gaan mekaar uitwis. Julle gaan sê, hierdie gaan bloed. Yeah. En nou Satan klap aan dit. Ja. Maar dis hoe kom een mens voel, jy word koekoes. Jy weet dat jy kan dit, jy nie meer kan bijhou nie. Jy kan nie. Jy kan nie. Want as jy jou foon vat en oopmaak, is al 40 boodskappe. En jy voel jy met 40 kyk, want al 40 is belangrik. En al 40 is oor goed wat nou bezig is om te gebeur. En 20 is gemors, leens. Wat so goed is, jy moet nou nog dink, jyre, help my asseblief, want hierdie klink so waar, is dit waar? En dan stuur jy dit uit en dan morgen hoor jy, nee, dit was alleen, dit het toe uitgekom, soos die story van Eugene Marais. Die hospitaal het self gesê, hulle was die plafonne vervange, dis hoe kom hulle die mense onder toe geskuif het. En tot die Star, Sunday Times, courant het gelieg. Hulle het gesê, dis as gevolg van die krisis, en die mense daar met die kameras geloop, en daar was nie glad nie 'n krisis nie. Daar was nie eens een rij mense buiten nie. Alles leens. Hulle moes die plafonne vervang binnen in die hospitaal, het die personeel self gesê. Nou, wie is die juffroukie wat die boodskap gestuur het? O, mense, dit gaan vir ek ook weet. Hulle sê, sy is van Engeland. Hulle moet daar by kerk. Nee, sy praat Afrikaans. Ja, maar hulle sê, sy het van Engeland af die boodskap gestuur. Ek weet, he. Met my sêke daar, ja. Sêke iemand wat in Zuid-Afrika. O, seker, want dis al hoe hulle die gevang kan kry nie, jy sien. Want ek dink hulle traai, ek weet ook nie, maar jy sien, Satan wil dit ook doen, want onthou, hoe meer verwarring hy stuur, naderhand gaan julle my ook nie eens glo nie. Niemand gaan meer vir niemand glo nie. Dis waar. Hy verwar allemaal so, niemand glo meer vir niemand nou na. Paul, het jy gesien, hulle praat, hulle daai drie torings, 5G torings, wat hulle verbrand het aan, in KwaZulu-Natal. Het jy gelees of gesien? Nee, ek het nie gesien nie. Is ek het gehoor, Tannie Leonora sê, sy het op die nuus gesien, hulle drie torings gebrand. Ja, ja. Maar moet nie daarover praat nie, moet nou net nie daarover praat nie. Want ek wil nie hulle met sê, ons hits mense aan om het te doen, of enige so is nie. So, ja, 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 ja. Ons het gehoor daarvan, ek gaan oplees daarover. En ek het gehoor in Italië gebeur het blijkbaar verskrikkelijk baie. Hulle hou dit vast. Is dit? Ja, blijkbaar in Italië, want kyk, hy het op ons baie torings. Ek het ons ja, ja. Waar die ou wees. Italianers brand af by die hordes en hulle sê, hulle hou dit stil. Hulle stil nie die mense moet weet nie, want hulle is bang, al die lande follow suit. Ja, ja, natuurlijk. En dan, die laaste ding wat ek ook net een nota van gemaakt het, Paul, ek, die, hierdie satanistische kerke, wat opgerig word nou, ek verstaan, so ruk gelede, ek dink is so 3-4 weke gelede, het ek ook een bericht gesien, of iets wist er gehoor, dat die tweede ene nou goed gekeer is, daar is ons ene daar in Midrand, ek dink tussen, ja, die eerste ene, of daar by Rooiskraal, die wist er daarom, is die eerste ene opgerig, en toe is daar nou goedkering gegee, dier die regering, dat die tweede ene nou ook is reg, hy is nou bezig om opgerig te word, type van ding. Toe wil ek net by jou hoor, of jy, wat is jou opinie om te redering goed? Kijk, hulle het volle reg om het te doen. Hulle het die volste reg om het te doen, dis vryheid van geloof, niemand kan hulle stop nie, maar dis onconstitutioneel om te sê, hulle mag het nie doen nie. Ja. Ja, so hulle die volste reg, maar ek wil vir julle nou net sê, ek wil julle mooi uitwijs hoe Satan. Ek dink nie, ek... Ja. Ek wil vir julle wijs hoe werk Satan, dis onconstitutioneel om iets verkeerd van hulle te sê, maar toe Magung praat van die Here, Magung, en hy sê, hierdie inspuiting is van Satan, toe val hulle in die publiek aan, en in die pers, en in die korante, maar die Sataniste sal hulle los. Sien julle hoe dubbel is die standaard. Dubbel is standaard. Is dit nie ironies? Is dit nie ironies nie? Dit het Jesus ook gesê, gaan in die laaste dag gebeur, die mense gaan wat verkeerd is, as recht beskou, en wat recht is, as verkeerd. Ons kan het duidelik sien. Ja, verseker. Gaan doen jy nou vanavond iets evil, gaan brand iemand in jylle straatse kar af, en neem foto's, en stuur het op TikTok as een grap, hoe gaan allemaal jou like? Jy het die oulike ding gebeur. Dis crazy. Nee, dis crazy. Nee, dis crazy, die hele wereld. Dis verskrikkelijk. Die goed wat hulle op TikTok post, die lelijkste goed, dan denk ek, liewe jemel, die harte. Nee, dis baie, Satan is los onder die mens alreeds, hoor.
sonder twyfel. Maar hy is los. Nee, ons sê dit, ja, hy is los. Totaal en al los. Ja, nee, totaal en al los. Ek het daar anders spreek, dink, gesegde ook altyd wat ek sê, maar ek sal het my nie op hierdie groepie sê nie. Ek sal wat los is. Ek dink nou als wat ek sê, kan jy amper enige iets sê, hoor. Ek sal maar as ons persoonlik sal ek die grapie met jou deel. Ek is betek hier as Pris wil met my mond, want weet jy hoekom broer, is nie omdat ek dink is mooi nie. Ek probeer vir mense uitwys ja. Hoe erg dit is om aangeplak te wees en ons moet probeer om baie mooi en suiwer taal te gebruik as ons praat, want ons moet Jesus verteenwoordig. Maar ek kan jou verseker, hy wie ons geskaap het, weet hoe ons lyk op 'n lavatory en ek kan jou beloof, hy weet allerhande slaapse goed van ons af, so, wat hulle nie wil noem of wil praat oor nie. Wie van julle kan wie van julle kan onthou wat die woord lavatory beteken? Lavatory is die toilet. Jong mense weet dit glad nie. Lavatory. Ja, so asof hy nou nie daarvan weet nie. Een vrou het vir my gesê sy bid altyd, sy bid baie as sy toilet toe gaan, dan sit sy by die toilet en bid. En dis omtrent altyd by werk. En toe sê iemand anders vir hom, dis die mees onheiligste plek. Hoe kan jy vir die Here daar bid? Kan jy dit glo dat iemand dit vir sê? Hoe kan jy in die toilet sit en vir die Here bid? Ja, dis onheilig. Annelies, Annelies, Paul, jy sê dit, sê dit, dit voel dit, voel dit nadag. Hoor ek, is ek bezig om doof te rol, is ek redig so koekies? Paul gesê die vrou bid op die toilet. Nee, dit is waar, en weet jy wat, dit is waar, dit is ons meest privaatste tyd in hierdie lewe, waar jy geen, jy weet, jy rijd die oggend in werk toe, die hele dag tussen mense, waar kan jy sit en net bid, en ernstig bid, as in die toilet? Ja. So, excuse julle, ek bring nou een onderwerp, ek doen het ook, ek wil vir julle, ek weet nie, hoe kan ek het vir julle probeer, genoeg accentuheid, moenie kerk speel. Tannie Mari, moenie gaan sit sondag in die kerk, en julle hoogheilig hou, en dan is julle hart in die reg nie. Hoogheilig beteken, ek praat van 'n voorkoms, heiligheid beteken een kant en apart gesit vir Jesus, anders wees. Ja, amen. Dis ook om hy vir hulle gesê het, hulle is wit geverfde grafstene. Ek weet nie hoe om het duideliker te stel nie. Die mense wil jou oor die kole haal, oor goed wat totaal onbenullig is, maar die sake van die hart waar die Here eintlik die oordeel oor uitspreek, dit kyk hulle heeltemal mis. Beslis. Een voorbeeld gee, die Here het geen voorbeeld. Die duivel het gebruik. Ja, nie is my sake op die manier dat hy. Is daar iets wat julle graag onder ons aandag wil? Ons is klaar, Paul. Is daar nuus wat julle het wat ons nog nie van weet nie, wat iets nou gebeur, wat aan die gang is, wat hoor julle van die internet? Is alles nog niks gehoor van hulle gaan internet afsit? Of ja, nee. Is dit dat die... Ja, ja in hierdie WhatsApp en hierdie dinge, wat nou onder kwaai druk verkeer mense dwing om die upgrades nou te aanvaar, in hierdie nuwe, jy weet, in goeders, en as jy dit nie upgrade nie, en aanvaar daai wat sy naam nie voor vereist is, of wat ek al nie, dan kan jy dit nie WhatsApp meer gebruik nie, en so, maar ja, ons weet, wat is die story om wie beheer, dit gaan so raak met jou hele telefoon, nie, jy gaan hom nie kan aansit sonder jou COVID pass nie, jy gaan jou COVID health ID moet hê om jou phone te kan gebruik, so ons kan maar stadig aangereed maak, om in absolute isolasie, dis hoekom ek die hele tyd sê, kom uit die vlees uit, ons moet so in die gees begin lewe, dat as daar, ek het nou die af van Eleonora gesê, as hulle skielik vandag, dit gebeur baie, daar is my internet af, dan kyk ek gauw of my foon nog anders, dan is ek half, jy weet, want anders weet ek, as ek geïsoleer, helemaal, afgesnuif in die wereld, en allemaal, dit kan in die oog, en dis die oomblik, die Bybel gaan met vat, en moet sê, Here, nou is dit ek en u, net ons, want het, die volgende ding kan een police van wees, wat voor die huis stop, en jy kom oplaai, omdat jy weier om ingespuit te word, en dan begin die aksie, kop af kap, alles, so, ons moet gereed wees, vir die oomblik van isolasie, en sê, Here, ek is reg, ek en u, enige oomblik, as het morgenochtend gebeur, ek is gereed,
Hy is my maatjie, hy is my vriend, hy is my vader, hy is my geselskap. Hy gaan saam met my deur die dal van die doodskare weer. Ek het geen vrees nie. Kom, moet nou kom. Dan kry jy daai vrede in jou hart. Dan dis kom ook sê ons moet mekaar nou al groet. En ek bedoel dit op 'n mooi manier. Ons moet net vir mekaar sê ons weet as dit die Here se wil is, dan sien ons mekaar maandag aand weer. Maar enigiets kan intussen gebeur. En dis sad om aan te dink ons nou, maar eintlik is dit nie want ons gaan net oor. Onthou, ons gaan mekaar dan weer sien. Ons gaan net. Dis eintlik bo in die moeks, dis meer so op en regs. Dis op. Skuins na regs. Ons gaan mekaar in die hemels. Dis 'n bietjie skuins. Ja. Nee, ons almal sê bo, dis 'n ander dimensie. Dit is bo, dis bo waar ons nou, dis ver bo waar ons nou is. Ja, dit is vat die kante. Geen oog het gesien, geen oor het gehoor, en geen verstand het nog ooit kon raai, wat ek voorberei het vir die, wie vir my lief is nie. Gaan slaap met die woorde, lekker aand vir julle allemaal, baie Jesus liefde. Love julle allemaal. Baie lief vir julle. Baie lief vir julle. Lekker aand. Bye. Bye. Bye, Selena. Bye, Loretta. Bye, Paul. Bye, Paul. Bye, Loli. Lekker gekuier. Bye, Annie. Bye. Bye. Hoe gaan mens by hierdie?